Halleluja en 'n hartlike goeiemiddag hierso van Pelican Park in Wellington, waar ons reg staan vir die Sanlam Boland top 12 wedstryd tussen Roses United en Hawston. Natuurlik Hawston op die oomblik bo aan die punte leer. Hulle speel teen Roses United wat laasweek vasgeval het in Robertson Town hierso op tuisbodem op Boland Stadium. Hulle sal graag wil regmaak vir hulle foute vandag, maar met my vandag in die kommentatorsboksie het ek natuurlik vir Brendan Moses aan my regterkant en vir Rowan Bowers aan my linkerkant, manne wat my lekker gaan vergesel hierso vandag en vir julle die beste produk moontlik gee. Ek gaan eers 'n bietjie saam met Brendan gesels. Brendan, jy het laasweek die wedstryd gedoen in die Overberg. Jy's vandag hierso, jy was hier in die Overberg, jy was by Young Hamiltons gewees laasweek. Ja, maar Young Hamiltons en Bella was tyd hy gedoen laasweek. Goeie rugby wat daar opgedis was. Vandag is jy hierso in Wellington om die game tussen Roses en Hawston te doen. Ja nee, wat 'n geleentheid. Dankie Lucien vir die wedstryd wat ons hier kan doen en alles die. Maar ja, nietemin dit gaan definitief 'n groot wedstryd wees. Ek het so 'n bietjie nageslaan hierdie week in terme van beide spanne soos Roses United en Hawston. Hawston is 'n bietjie sterk in die lug. Jy weet, hulle is stop of the lock en alles die. En dan die ander ding is die Roses United natuurlik hulle laaste tuiswedstryd vir die season. So hulle wil natuurlik seker maak. En natuurlik ja, dalk 'n gunsie of twee. As Roses dalk dit kan deurtrek vandag, dan kan dalk 'n span soos Robertson dalk by die agterdeur uitglip en dan inglip sal ek sê en dan weer die topposisie vat in groep A kompetisie. Ja, dat jy het Brendan met sy expert analysis. Hy gaan ons ook deurdra deur die wedstryd. So julle kan nog baie hoor van hom deur die loop van die dag. Aan my linkerkant het ek vir Rowan Bowers. Hy het saam met my die wedstryd gedoen tussen Safcol en Wesbank. Rowan, jy was ook laasweek gewees. Jy was laasweek by Hawston se wedstryd gewees. So hy het 'n agtergrond van die Hawston hoe hulle speel en so en hy gaan ook die Engels doen vandag vir ons. So Rowan, is all well today and you ready for another match? Yeah, definitely. I'm ready. I'm prepared. I'm actually excited. The atmosphere is amazing, as always in Boland. The crowd always comes in numbers. They're here to support their team. I was earlier in the shop and I've seen Hawston supporters in their full gear, and I was like, okay, this is going to be an exciting game. So it's a privilege and an honor to be here today to experience this exciting and very important game for Roses United here, and I'm excited to see the outcome of the game. As we can see at the moment, a very good pitch up from the Hawston support. We were expecting a much bigger turnout here today, but nonetheless, the vibe is really good. It's turning out to be a very good day. The weather here, it's a little bit of a wind blowing, but sunny conditions. As you can see that the sun is beaming down on us here today. Brendan, obviously daar is 'n hele paar punte van besprekings wat ons kan gesels oor die wedstryd. Een van die punte wat ons kan oor gesels is al die veranderinge in die Roses span wat aan moes gebring het weens omstandighede, weens beserings, weens 'n paar manne wat kontrakte geteken het by die Cavaliers. Maar hoe maak jy dit? Hoe dink jy die veranderinge in beide spanne, wat 'n groot impak het dit op die wedstryd het? Ja wel, Lucien, soos ek sê, beide spanne is ervare spanne. Hulle ken die tipe kompetisies. Beide spanne was kampioene in die kompetisies. Wat ek sal kan sê van my kant af, dink ek dit sal regtig so groot impak hê, maar dit kan miskien dalk by sekere sleutelposisies kan dit miskien dalk intree, maar ek dink met die ervaring van Roses United met hulle deelname aan baie van die kompetisies kampioen gewees en dieselfde met Hawston self, dink ek ons is in vir 'n groote en ek dink ek dat die verandering so 'n groot impak dink ek sal hê nie. Brendan, ons gaan regtig moet gaan kyk op daai, want as jy gaan kyk na die name van die ouens in die Roses kamp wat beseer is, ek bedoel hulle het 'n vars nuwe voorry, Lance Korabi is uit, Kelvin Fixter is uit. Hulle het ouens ingebring, Heiko Jacobs, die kaptein is uit. Hulle het vir Denver Kloete verloor. Hulle het vir John Jantjies ook verloor. So amper 'n hele nuwe pak wat gaan begin vandag vir Roses United. Ek het vroeër saam met John Jantjies bietjie gesels. Hy's baie positief. Hy stap op sy krikke hierso, so hy het 'n operasie gekry op sy enkel. En dan in die agterlyn Percival Williams, guys, hy skuif ook af na die bank toe. Ons gaan later obviously die team sheets kyk, maar Ryan Julius, hy behou sy plek in die span. Die centers Xavier Mitchell en Mark Andries nie beskikbaar vandag. Die speler met selfvertroue kan, the player with confidence. Hy gaan nie speel vandag. What do you think is the impact going to be from Hawston side with a couple of key players that's not playing today?
Well, I think it's not going to make any major impact though. However, some exciting players are missing. That's the only challenge that's going to be there for Hawston on that side, because it is electrifying players that is missing from the game. But as I know, Boland, their bench as their reserves there's always depth in their reserves. So there's always a better player coming from the bench, or let me say a player that emphasizes or he makes the play better, or he complements the previous player in the game. So I think that is some excitement. And Armstrong also had a phenomenal game after coming on for Plaatjies last week. So I don't think there's going to be some missing elements. However, we're going to miss that step of Spandil, that accelerating from the step. He has a phenomenal step. Breaking my neck last week, just watching that guy's footwork. It is fantastic. But as I said, I don't think there's much changes going to be made. However, new players to the system can cause some upset in the team, can cause some gel. But as you know, practicing during the week is not really, you know your player, you know your teammates, so you gel with that player during the week, so it's not really a major factor then. That's my opinion. Yeah, the guys have, they believe and they feel that the injuries and the changes in the teams are not going to be a big difference. And it seems like the MC, Mr. Maya, is already getting things hyped up here at the stadium. Guys, the scores currently at the other games that is being played. Eagles in Van Reinsdorp, they are trailing Saldanha by 19 points to 69. Unbelievable score there. What you saw last week of the Eagles, now with this turnaround this week. Westbank is leading the Delicious 41 points to 14, and Bella Vista are leading 49 points to 24 against Mamre. So yeah, guys, you guys know how important the set piece is. Today it's going to be the same thing, the lineouts, the scrums, the backline moves. How do you guys see that playing out today? Who do you think is going to have the upper hand when it comes to the set piece? Met die set pieces sal ek sê, Lucien, soos ek vir Roses al die jare ken, is hulle altyd ouens wat hou van voor. Ek meen as ek nou kyk na legendariese spelers soos Ignatius Korabi wat hy het vir hulle gespeel het alles nie. Dis manne wat voor sag gemaak het, en dan het ouens soos Brendan April en daai manne agter het hulle geslaan. So ons kan dit dalk weer sien vandag. Ek glo so. Ek glo Roses het met die klomp veranderings en alles die. Ons moet net nie die oog uit verloor. Dit is ons is op hierdie verhoog, soos die manne sal sê, dit is kyk, dit kan na enige kant toe gaan. Dit kan enige kant toe swaai, want elke ou, hy het daai passie, hy het daai karakter, hy wil deurkom. Hy wil daar bo wees by die top, jy weet. So uit my ervaring uit glo ek ons kan goeie rugby sien vandag. Okay, so ek dink net die jong dames is besig om te dans. Kan ons net vinnig so by hulle inskakel? En ons is net nou weer terug.
Hawston at the Boland Stadium. Sanlam Boland, Gentlemen, William, Fischer, Edward. Daai was die Sanlam Dancing Queens gewees. Wat 'n lekker inisiatief was dit van Sanlam om dit te borgie. En guys, ons moet praat. We have to chat about the sponsors, Brendan, Rowan. Guys, what massive impact have they had on this competition? Ja nee, natuurlijk, Lucien, die impak van die sponsors en die manier hoe die mense ons gemeenskap en allemaal inkoop, is net een massieve opzet. En ek moet net weer eens baie dankie sê vir die borge. Onder andere Sanlam, Techie Town, Embryo wat vir ons die levendige aksie bring. Ek meen en Sanlam self. So ja nee, dit is massief hoor. Yeah, absolutely massive. We're seeing so many things happening at the moment, Rowan. We're going to see a Techie Dash during the Lamon break. We're going to see a Sanlam fan with confidence. So much resources, so much money being put into the product at the moment. Do you think it can just have long-lasting effects? Yeah, definitely. I think it can having long-lasting effects. This is a way to bring the community together as well. Having some initiatives, for example, the dancers, giving these players some motivation, throwing up some policies, getting some clothing, getting some tackies, getting some boots, proper boots to play in, and yeah. So I think this is good initiatives from all our sponsorships here today, and yeah, it's all to edify the community and Boland in general. Guys, thank you once again to our sponsors, Sanlam, Santam, Techie Town, Ambru, and also Vumatel. Thank you so much for all that you have been doing and for all that you've been putting in. Guys, just before we go into the commentators booth, we just have to chat about the coaches quickly. On the side of Roses United, it's Michael Abrams. On the side of Hawston, it's Warren Johnson. Both of them in their first campaigns in the top 12. What do you make of their coaching at the moment and the way that their team has been doing? Ja, Lucien, as jy kyk na die ou soos Michael Abrams wat nou die coach is van Roses United, hy het self ook vir Roses gespeel. So hy ken die kultuur, hy ken die spelers, hy ken basies alles van Roses United. So ek dink dit is 'n goeie punt, dis 'n goeie ou om daar te hê as afrigter en om nou dat die spel toe te bring. So ek dink ons gaan goeie sien vandag hoor. Op die oomblik die vorm in die guns van Hawston. They've played 2 games, won 2 games. At the moment, Coach Warren Johnson must be doing something right there, Owen. Yeah, definitely. He was also a player for Hawston, and I think keeping to the DNA of their rugby style, I think that plays a massive impact in their performance in the top 12. For his first year as making his appearance as a coach, the head coach, I think that he's been excellent. He's his team has the top scoring game, most tries in the competition at the moment, so he's doing something right, definitely. Yeah, the guys are definitely doing something right, and we will be doing something right after this ad break. We're going to go into the commentators booth, and when we come back, the players will arrive on the field. See you in a bit.
Welcome to the game of life. At kickoff, it's 0-0. What you do next decides the result. Make a good decision, you're ahead. Make a mistake, you're chasing. You need a good plan and a great team behind you. Live a life of confidence, today and every day. Ja, dames en heren, dat is die twee kapteinen. Hawston, Brandon Hunter, Roses, Paul Davis. En die vlagdraad van Hawston. Een season met Roses op vlagdraad is Heike Bailey. Kom eens even een lekker aan de klap, dames en heren. Ja, hartelijke goedemiddag hier vanaf Pelican Park, ook wel bekend als Vegkoppie. Voor die wedstrijd tussen Roses United en Hawston, al die pad daar van Germanische wereld. Ja nee, de Sanlam Boland top 12. Ons is weer hier zo, dus rechtstreeks voor die wedstrijd. Ik heb vandaag twee collega's hier aan beide kanten, Lucien en dan ook Verhouen. So ja, nee, ons zien uit naar een goede wedstrijd. Beide spannen natuurlijk, waar hou van die bal lig hier. Hawston natuurlijk daar van de Oberbergstreek. Mannen wat natuurlijk hou van om die bal rond te hardloop. Zowel als die spannen van Roses United. Lucien, een wedstrijd natuurlijk om naar uit te zien. Enige voorschouwen van jouw kant af? Ja, Brandon, van mij op die ogenblik die voorschouw nou gaan wees om lekker die landslied uit volle behoorzaamheid te zingen. En wat
landslid om nie oor trots te wees nie, Brendan. Ek bedoel ons rugby op die oomblik, Suid-Afrikaanse rugby doen regtig die land trots en ons maak regtig die land se hart bly. En hierdie ouens wat nou op die veld gaan die ondersteuners van Hawston wat van ver af gekom het, die plaaslike ondersteuners van Roses, gaan hulle regtig hulle harte bly maak. Maar ons gaan nou lekker luister na die landslid van Suid-Afrika, Nkosi Sikelel Afrika. Ja, natuurlijk, Lucien. Soos laas naweek, dit was hoendervleis oomblikke toe daardie landslied gesing was op Sanlam Park in Worcester. Maar nou ja, ons maak gereed vir die volkslied. Ons sê dankie aan ons na Boland. En Rowan Bowers, gents, julle laaste indrukke voor hierdie kragmeting afskop. Ja nee, Lucien, soos ek vir jou vroeër gesê het, dis 'n wedstryd om na uit te sien. Vir beide spanne is dit baie belangrik. Soos ek gesê het, Roses, hulle laaste tuiswedstryd, so met ander woorde, hulle sal wel seker maak vir die paadjie nader of 'n bietjie die trappie hoor te klim by die punte leer. Maar soveel so meer ook 'n span soos Hawston, Rowan, wat natuurlik sy onoorwonde status wil behou. So met ander woorde, as hulle hierdie enetjie deurtrek, dan is hulle natuurlik nog altyd in die eerste posisie, afhangende wat gebeur met Robertson Town later vandag op Darling. Yes, definitely. It's going to be an exciting game, first of all. The intensity between these players, the focus on these players' faces is just absolutely amazing, because you can see they are here to play. You can see they are here to come on and take on this game. Roses United is in it. They're here to win. Hawston is also coming with a big fight today, but it's going to be an exciting game. Running rugby as Boland is, the conditions are perfect for running rugby. So I'm excited to see how the stepping is going to happen, the kicking, everything else. Yeah, so the guys busy with the Boland ID check. As we can see there, the ref for today will be Highbury Philander. His assistant referees is going to be Keaton Olivier and Monray Sias. If we just have a quick look at the two starting lineups,
We're just going to have a look at the starting lineup of the traveling side first. Hawston coming all the way from the coast. They'll be playing, it seems, from left to right. We can just have the teams on the screen. So as we can see, the teams on the screen. Number 1 for Hawston, Mohamed Diop. Maven Benjamin, number 2. Number 3, Edward Fisher. 4, David Gerber. 5, Dino Afrikaner. Going to be a big factor in this match, Dino Afrikaner. Number 6, Neville Peterson. 7, captain Brendan Hunter. And number 8, Francois Geduld. Number 9, a change in number 9. In comes Dwight Armstrong and Roland Swartz. Number 10, number 11. Number 12 is going to be Chad Kleinsmith. And his outside is going to be Ronaldo Isaacs. Number 11 is going to be Jaden Fisher. 14, Tegan Johnson, who's coming in the place of Wesley Spandeel. And on fullback, they've got Gershwin October on the bench. Number 16, Nardi Groenewald returns to the side. Carlton Shelley is also in the mix. Dylan Maria, Christo Arendse and Heinrich Robertson are the forwards on the bench. Robert Andries, Haniel Grootboom and JJ Johnson. If we look at the Roses United side, a lot of changes coming in. Number 1, Adrian Adriaanse. Number 2, Elshawn Davids. He will be the captain today. Bertram Gaswin gets a start. Number 4 is going to be Jade Diamas. 5, Oswin Mentor. 6, James Solomons. Number 7, Ryan Percents. And number 8, Jason Fortuin. Number 9, Elton Fortuin. Number 10, Ryan Ulis. 11, Heinrich Isaacs. 12, Diego Julius. 13, Jaden Fransman. Number 14, Jaden van Wyk. And the veteran on fullback, Aiden Jacobs. The bench, Byron Matthews, Chandler Davids, Bronwyn Pakir, Lescott Johnson, Teswin Lewis, Percival Williams, Damon Engeldo, and Anil Samuels. And we are go for Sanlam Boland top 12 action. Roland Swartz gets us underway. First take in the air, Ryan Percents called into duty from the kickoff. Stay on side, White. Stay on It's going side. to be Elton Fortuin. He's going to look for the aerial battle here. Of course, the kicking game is going to be very vital. That's a beautiful up and under there. Gershwin October just couldn't manage it. Picked up well there by Gaswin. He drives forward. Oh, but it's a knock on there. Ja, ongelukkig daar aanslaan daar so kom van die kant af van Gershwin Oktober. Daar die man van die heel agter daar van Hawston. So die eerste skram in die wedstryd, dit behoort natuurlik aan Roses United. Ja, Lucien Rowan. Soos ek vroeër gesê het, soos almal gepraat het, almal is die wedstryd wat almal se lippe heel weet. So ek sien 'n groot aankom. Ons kyk wat gaan gebeur met hierdie skram. Dit is Fortuin wat gaan gereed maak om die bal in te gooi. Die skram is basies tussen die 10 meter merk en die halflyn van Roses United. Skei dit was die laaste tekens deurgee. Die bal word ingevoer deur Elton Fortuin. Roses onmiddellik hul krag wysel aan die skram. Onmiddellik is kyk regter op sy vletjie. Hy was 'n baie goeie skram van Roses United gewees. Ons het laasweek gesien dat die Hawston pak het onder geweldige druk gekom teen die sterk pak van Eagles. Hierdie keer weer onder geweldige druk deur die Roses pak en ons het gepraat van die vaste fasette voor die wedstryd en byt Roses sommer vroeg in hierdie kragmeting uit. Ja nee inderdaad Lucien, onmiddellik Roses wat onmiddellik sy krag wys. Onmiddellik wys dat hulle is hier vir besigheid. Hulle voorhy is hier vir besigheid. Hulle is hier om die opponentspan Hawston onder druk te plaas. So die eerste lynstaan wat gaan plaasvind, dis basies op die kwartlyn merk in die gebied van Hawston. Ja, Elshawn Davids, hy gaan gooi by die lyn staan, gaan seker vir persent soek. Uitstekend in die lug. Fortuin speel vir Julius. Sterk loop hy in die middel van die veld deur Solomons. Hulle soek vinnige bal. Fortuin speel vir Julius wat vir 'n skepdoel gaan. Dis net regs verby Ryan Julius. Maar dit is wat jy wil hê van jou loskakel. Wil kyk om die punte te laat aanbeweeg daar. Maar ongelukkig hierdie keer die bal wat net regs daar verby gaan. Ja, ek sal sê miskien 'n bietjie te vroeg in die wedstryd om dalk te gaan vir die miskien net 'n bietjie klein bietjie sien die wedstryd 'n bietjie agter te kry om miskien net die bal deur die handjies te laat gaan. En dan op 'n betere stadium dink ek kon daardie skepdoel dalk beter gewees het. Maar nietemin hier kom Roses United, dis die skramskakel Fortuin, hy beweeg vorentoe. Nee, jammer is die 11. Hy wat lekker hardloop Fortuin speel vir Julius. Lang aangee vir die ander Julius. Bal nou aan die buitekant. Roses United in die 22 hierso van Hawston. Fortuin speel vir Julius.
In die middel van die veld vir Demas, wat lekker sterk hardloop. Laasweek 'n Barzou gespeel. Weer Fortuin, dis kant toe. Dit's vir Davids. Davids laasweek geskor. Skaar op hulle voete nou. Roses United. Paar meter van die lyn af. Geet vir Gaswind. Wat weer 'n sterk loopie insit. Julies. Lang al gee vir Isaacs. Hier's 'n geleentheid Jacobs. Jacobs wat binne toe trap. Verdediging van Hawston wat sterk staan. Now go out there. Is weer Fortuin. Julies na die lyn toe. Sterk hardloop hier deur Adrianse. Hy ontmoet stewige kontak. Fortuin, voordeel wat gespeel word. Julies wat die lyn aanvat. Also high tackle. Bal wat weer beskikbaar is. Nog 'n skepskop poging. Hierdie keer deur Fortuin, maar die skeieregter wat geen voordeel speel nie, is vlak voor die pale en Ryan Julies wat verseker hierso die 3 punte gaan kyk om by te voeg. Ja, nee, natuurlijk, Lucien. Ik denk dit is nou tyd nou om daardie 3 punte te vat. So dis Roses United in 'n gunstige posisie om daardie strafdoel die pale te jaag. Maar nietemin, wat 'n wedstryd, wat 'n tempo begin Roses natuurlijk met hierdie wedstryd, Rowan. Die tempo is massief. Jy kan sien die manier hoe die manne speel. Hulle is natuurlijk, hulle wil wys, ons wil hierdie wedstryd wen. Ons moet regmaak. Dis ons laaste thuiswedstryd in hierdie kompetisie, so ons wil regmaak. Ja, nee. Yeah, definitely. First of all, coming with that major scrum there, getting to the heads of those forwards from Roses, getting that psychological, mental game first of all, and then building momentum, taking on the lines, and beautiful, perfected kick from the fly of Ryan Julies. He was an inspirational player last week, and today again, he's driving, he's playing his general work, he's dictating where the game is going, looking for the options out wide. Well done from Roses. Ja, nee, die eerste 3 punte, dat is 3-0 aan die kant van Roses United en 0 punte aan die kant van Hawston. Dus Roland Swarts wat gereed maakt om middelkolom die bal af te skop. Is 'n hoë skop in die lugruim van Wellington. Bal wordt geneem daar deur die 7 flank Ryan Presens wat vorentoe gaan daarso. There's the ball's available. Kyk die regter wat sê die bal is beskikbaar. Hy sê by die skramskakel Fortuin, jy sal hom moet gebruik. Fortuin wat weer gaan met die hoë skop in die lugruim van Wellington. Weer Oktober wat getoets word hier so heel dag. Vir die eerste keer die bal in die hande, bal retensie die kant van Hawston. Roland Swart met so iets wat van 'n taxi skop en my skop hom reg af in die keel van die 14 vleuel. Hier is hy heel agter, jammer. Adrian Jacobs. Hier reg voor die hoof van die kant, maar ongelukkig die skeieregter wat iets geraak gesien het en die strafskop behoort aan Hawston, Lucien. Ja, baie goeie begin op die oomblik wat Roses United hierso tentoonstel. Hulle heel agter daarso Adrian Jacobs, die ervare Adrian Jacobs hierdie keer hardloop in goed in die bal en sy posisionering baie goed geweest. Roland Swart skop dit in sy keelgat af. Hy loods 'n teenaanval, maar hy was net daar baie goed gemonitor, uit by die kantlyn geduik en skeieregter Philander Diem daar was onwettige spel deur Roses United en gee nou geleentheid vir Hawston net om die spel bietjie te bedaar en te probeer launch van 'n vaste faset af. Ja nee, inderdaad, en dit is natuurlijk wat hy wil hê van die heel agter. Hy moet daar die spel kan opsom en hy het dit onmiddellik, hy het dit goed gedoen en hy het die spel so mooi opgesom en die bal word reg in sy keel afgeskop en hy kom met daardie teenaanval. Listen here. Yes, definitely. It is very vital for your fullback to take the game from the back and attack where he needs to attack. But well done. Well, the defense from Hawston coming in quick, getting that ball, trying to take the ball, forcing that unforced error from Roses. And I think discipline is a major factor from both of the sides, that they just need to work on that discipline. Yeah, it's going to be a good opportunity here now. 'n Guldige geleentheid vir Hawston net om dinge te bedaar weer. Myvin Benjamin gaan ingooi by die lyn staan. Hy soek vir Neville Petersen daar, bal wat omgekeer is. Roses United met bal en aan Julies. Bal wat afgestorm word. In die hande nou van die Alton Fortuin. Bal nou beskikbaar vir Roses. Besluit om 'n teenaanval te loods. Man wat daar die lug gehou word. The ball's available Dis there. weer Fortuin. Julies. Manne wat wil hard speel vir die ander Julies. Soek opsies. Dis kant toe. Goed gemonitor aan die buitekant. Bal wat opgetel word.
Mentor daar in die middel van die veld, die Demas. Hy gaan baie gevra word om die bal te dra vandag. Skare wat agter hulle span in klim, Fortuin Julies. Julies vat die lyn aan. Advantage, high tackle. Werk bietjie met die Hawston verdediging, weer Fortuin wat die bal probeer skop. Maar is 'n strafskop aan Roses United. Maar een ding wat ek opgelet het, die rede hoekom jy kan sien hoekom Fortuin op skermskakel start vandag. Hy het 'n baie goed opgevoerde skopskoen. Hy sit 'n lekker onder druk met die hoë skoppe, maar op die oomblik wys Roses United, hulle wil Roses rugby speel en ek dink dit gaan wel werk in hierdie wedstryd. Ja nee, natuurlik, Roses rugby, dis wat hulle gaan voorhou. En natuurlik kan ons dit sien, die manier hoe die manne dit opdis, dis natuurlik waarvoor hulle gekom het. Om natuurlik die Hawston span onder geweldige druk te plaas, Rowan. Yes, definitely. They've been keeping those balls high in the air with the wind, bringing the ball back to their side. Beautiful line out for Aan die ander van, dis Julies. Julies oorskiet aangeen na die heel agter, Jacobs. Jacobs geef vir die 6 flank, dit is James Solomons. Nog steeds Solomons. Die skeieregter het iets raak gesien. Dit lyk vir my daar, lyk my die manne wil 'n bietjie mekaar groet. Lyk my die manne wil 'n bietjie mekaar se Facebook en WhatsApp accounts en 'n goeie bietjie uitruil hier so vandag. Skare wat lekker saamgesels Ja, nee. agter ons. Dit gaan 'n taai fisiese wedstryd wees. Manne, die laaste keer Captain, toe hierdie nou by spanne jou. ontmoet het, Verantwoordelik was terug. laas jaar gewees 2022. Roses bal moes neer. Hawston toe getravel het. Die bal nie gaan terug. Pakkel van daai 31 punte teenoor 12 die telling in laas jaar se wedstryd. Captain, Hier number, so langs die number kant 14 gesels captain, natuurlijk please. Keaton. Olaf hier, hy gesels aan my briefie Lander. Het gelyk asof daar dalk 'n slaan gewees het. Skeieregter wat nou met die manne Okay, gaan captain, jy het klaar die vletjie geblaas, telke male. 2 keer, 3 keer die vletjie geblaas. Maar 14 nou aan by man te speel. Of the ball, of the wind, na die vletjie geblaas. Dat by jou voorarm met die man gesig. Haas met die geise, dit is 'n penalty in jou. Dis gewaarsku, né? Aan die einde van Thank you. sy wedstryd. Waar jou? En nee, sy die skeieregter. Ja nee. Yeah, as we spoke about the discipline, that is now an unforced error, bringing the ball as Hawston boy, is into the playing face. with the wind, keeping the ball in their territory, in the Roses territory, and that is what you don't want as the home ground, as the home team. You don't want that unforced, those ill-disciplined factors that is going to dictate your game. That could have been a Hawston, Five in. that could have been a scrum which you could have won. Middle, Or gotten Half a meter. a penalty from that scrum, but unfortunately, a penalty And you do was 10 back line, you do a 10. forward pass was overridden by a penalty. I'm Pragtig, happy stay. pragtig geneem daar aan die Gerber. Gerber wat die bal teruggooi aan die ander van die skramskakel. Dis Dwight Armstrong. Hawston wat nog And steeds use it. bal retensie in ons se kant. Dis hier een voor hy Mohammed TPO wat vorentoe No, beweeg. release, no. Hy No. het wat daar praat op sy Advantage, vletjie. advantage. Onmiddellik speel hy voordeel aan die kant van Hawston. Ons kyk wat er kan Bring gaan it, hy Boland. aan die ander van die 7 flank Brennan Hunter. Nog steeds Hunter wat vorentoe beweeg. Dis Gerber. Gerber die lang lenige slot. Hy beweeg vorentoe. Stay there. Uitgehaal deur die skramskakel weer in die hande van Mohammed DPO. Hy beweeg vorentoe. Hy word in die lug gehou deur die spelers No. van Roses, Nou, maar advantage. ongedisciplineerde spel aan die kant van Roses. Skei dit wat hulle terugbring na die voordeel wat hy gespeel het, Rowan. Number 6, the contest can only begin. Yeah, definitely. We're gonna play all the The way. patience of Roses United is phenomenal on defense, can only keeping begin them when the there. tackle play And all this the way. was a major factor for them last week. Their defense wasn't on a good par last week. But forcing that penalty from Roses, forcing them going to the line, forcing Hawston going to the line. And let's see, because Hawston is good on attack. But we will see how this move is going to play. Their lineouts hasn't been in sync Yeah. yet, but let's see. Maybe they have a plan in action to work on their lineouts, and hopefully this lineout works out for Hawston. Ja, natuurlijk. Weer eens Advantage in the Gerber. air. Gerber waar die bal voorhand neemt. Skeirechter wat weer voordeel speelt. All there, Dit seven. lijkt voor mij Roses dat die man in die lach gespeeld. Dis 'n rolmaalbeweging aan stapel gestuur daar deur Hawston. Nog steeds Hawston wat voorhand beweeg. Dit lyk vir my na die agste man. François geduld wat sy kop aansteek daar. Dis steeds geduld wat voorhand toe beweeg. Roses rotsvaste verdediging en nog steeds Hawston wat kamp opslaan Stay on the line. op die doellyn van Roses United. Daar gaan Brennan Hunter. Tackle! Rotsvaste verdediging nog steeds. Hy's omtrent so 'n koppaar breedte van die doellyn af. Daar kom ons dan, de Swarts oorskiet aangee, maar ongelukkig obstruksie gepleeg daar so.
Deur die manne van Hawston. Gus van October daar so Brendan. Hy kan net die bal beheer nie. Oop doellyn voor hom. Die skare agter ons, hulle kan dit ook nie glo nie. Where's the mark, Roses Ethan? United se ondersteuners baie verlig daar. Gus In van the air. October oop doellyn voor hom. Moet net die bal vang en oorseil. Ja, Maar hulle gaan nog That's steeds two die geleentheid penalties. hierso kan gebruik Got two met die strafskop. net so ja, ek dink net so 'n paar vlindertjies dalk in Oktober is 'n maggie. Ek dink dit sal seker een of ander tyd sal dit weggaan en dan dink ek dan sal hy bietjie beter speel want jy weet hulle het hom redelik gepeper. Dus die manne sal sê met die Gary Owens in die eerste paar minute van die wedstryd. So ja, so ek dink hy vlindertjies in die mag sal een of ander tyd gaan lê en ek dink dan sal hy Number 9. dalk Number 9. net wys hoekom hy Nou meeting. in die laaste vesting is vir Hawston. Maar ja, ons maak gereed vir die lyn staan. Dis die hakker wat die bal gaan En ek voer. dink ons gaan nie so versekerde rolmaal beweging sien. Hawston, Maven Benjamin, Hey. wat op Gerber gooi rolmaal beweging. Is aan die gang gesit hierso vir Hawston. Dit lyk sterk. Dit lyk vorentoe. Advantage. Hulle is oor die lyn. Advantage. Rolmaal beweging Benjamin. Dis 'n 3. Nou Dis die skeieregter. Dis 'n strafskop vir Hawston. Ja, nee, die skeieregter wat hom net terugbring. Weer eens 'n strafskop. Dit lyk vir my dat na Roses United se manne wat die rolmaal beweging laat val het. Captain. So dis 'n strafskop. Daar gaan weer hard gepraat word met die manne van Roses United. Weer ongedisciplineerde spel wat intree in die kant van Roses United. Yeah, definitely. I think that they need to work on that. They need to fix it as soon as possible because they're forcing those errors. But well done to Roses defending that more, that tough more from Hawston. Excellently done. Just unforeseen circumstances in terms of defending that more. Yeah, there's going to be another opportunity here, Rowan. Maven Benjamin is going to throw at the line out again. David Gerber jumps up for it. Rolling ball is underway, but it's a fake. And Blakey, it looks like Brendan Hunter wat oorgaan. Brendan Hunter van oor die lyn is. Die kaptein van Hawston, wel gedaan. Eerste 3 van die kragmeting. En is die kaptein van Hawston, Brendan. Ja, natuurlijk. Wat een goede 3 daar zo. Een goede rolmaalbeweging waar aan stapel gestuurd wordt. En natuurlijk is dit een van Hawston's sterkpunten. Hulle hou daarvan die bal op die voorvoet hou. Goeie balbesit gekry in die lyn staan. Deur die betroubare, ervare, langlenige slot Gerber. Hy neem die bal af. En Roses, ek meen Hawston wat die rolmaalbeweging aan stapel stuur. En hulle gaan oor die doellyn. En die kaptein wat daar oor gaan, Brendan Hunter. Wow, that was a well executed try. Well executed move in the line out, forcing the defense to be sucked in by a fake maul. And coming to the topic of Gerber, he had an excellent game last week, making some runs, breaking some lines in the defense last week, and the offloads. Wow, a massive kick from Swartz. Ja nee, dis tussen die pale deur. Ons gaan dit weer terug gaan na die kyk weer. Lucian, vat hom ons weer daar so deur die kyk weer daar. As we net weer deur die kyk weer sien. Ek maak die so, rolmaalbeweging wat van stapel gestuur was deur Hawston, David Gerber. Ons het gedink hulle gaan vir die rolmaalbeweging gaan. Die fake het gekom, die swerf en dit was Brendan Hunter wat daar so om die draai kom en hy druk eerste 3 van hierdie kragmeter. Pragtig daar deur Brendan Hunter. Pragtig man. Beter as daai kan jy nie kry nie. En dit is die loskakel Julius, want die wedstrijd weer begin, weer in die hande van Hunter, die einste Hunter wat nog net oorgeval het oor die doellyn van Roses. Are you the onside? And you last man feed. Sorry. Prachtige spel die Roses United weer eens, dis die 4 slot. Demas wat vorentoe beweeg. Nog steeds Roses in die hande van die voorryman, maar hy loop hom vas teen Mohammed DPO. Dit lyk vir na 'n teendryf, maar ongelukkig lyk met die manne van Hawston Row en wat van hulle voete afgaan daar so. Yeah, just not managing your body weight there in the breakdown, forcing that penalty, and we know that Roses just wants to get points on the board. So what they're going to do, they're just going to go to polls, getting those points on the board so that they can narrow the lead, so that they can narrow the score between the two teams, and get as much points on the board for Roses in order for them to win this game.
and I think it is a must win for Roses today. They've been playing phenomenal. First few minutes of the game, the ball position was in their favor. However, Hawston just turned it around. Julius wat die bal baie goed tref. Hy is net regs verby Ryan Julius. Ja. Kan sien hy het 'n baie goed opgevoerde skopskoen. Hy staan Hierdie met die keer water op net die veld regs nie, verby. Hy gaan seker Hy met hy oor daar. skopskoen van Roses moet in hierdie wedstryd hou. Ja nee natuurlijk, Lucien Rowan, net so ietsie om net daar deur te gooi. Robertson Town loop tans voor 17-0 op daling en dan ook daar op Grabouw 7 punte elk aan die kant van Safkel en Young Hamiltons. Bal wordt afgeskopt, hij wordt so daar aan die voet gekeer hier een van die spelers van Roses United. Prachtige gaanstrap daar deur die 11 vleuel van Isaacs van Roses United. Skei dit wat weer in sy hart praat. Uitgeneem na die voorryman, Bertram geswond. Tackle. Adriaanse wat daar lekker carry Fortuin. Hy speel vir Diamas. Diamas die Away. voorspeler. Hy gaan baie moet dra vir Roses. Hier kom Julius op 'n kort loopie, maar hy hardloop waar die verdediging die sterkste is. Dis weer Fortuin, speel vir Adriaanse. Goeie tyd, slag om die bene deur Roland Swarts. Omgekeer is deur Hawston hierso. Bal wat diskant toe gaan, is Swarts. Sit 'n steekskopie deur. Goeie posisionering deur Jacobs. Laat die bal uitrol daarso, maar goeie stukkie spel hierso deur Hawston op die oomblik. Ja nee, inderdaad, Lucien, prachtige spel daar deur Hawston. Omgekeerde besit en onmiddellik Roland Swarts wat die spasie sien en onmiddellik die skop insit om vir gebied te speel om aan die kant te kom van Roses United. So ja, die lynstand gaan plaasvind tussen die 10-3 stippellyn en die kwartgebied van Roses United. So ja nee, Rowan, prachtige weer daarso. Onmiddellike taktiese gesproke skoppie daarso deur Swarts. Hy sien die spasie daar en hy skop hom pragtig uit. Yes, definitely. Today, Hawston seems like they're coming with a different strategy to the game today. But phenomenal defense from the forwards. Diop making some big hits. 3 tackles in a few phases. Wow, well done. Wat nou speel is Roses United opgedra deur Diego Julius. Vinnige bal Julius lang aangee vir Hansman. Kry die bal by Jaden van Wyk. Van Wyk wat lekker sterk hardloop. Tackle! Roses United. Bal weer beskikbaar. Fortuin speel vir Julius. In die hande van Diamas. Diamas wat weer eens gevra word om die bal te dra. Julius lang aangee. In die hande van Heinrich Isaacs. Isaacs, groot spoed, de man wat moet opgehou word. Bal wat weer beskikbaar is, Julius. Davids, in die middel van die veld. The ball is out, hier so vir Roses, hulle speel oor die veld. Mentor is aan die hande van Fransman. Goeie tydslag binne van Jacobs. Dis die tipe spel wat Roses United moet speel. Goed meegeding op die grond deur Hawston en die skeieregter. Sê dis 'n strafskop. Brendan Hunter wat daarso met volle passie uit hy losgemaal uitkom. Hy wen die strafskop vir Hawston. Ja nee, Lucien, en weer eens Brendan Hunter wat net vir Hawston se spelers en vir die skare daar buite wys die waarde wat hy is vir sy span om daardie omgekeerde besit hier reg voor die paviljoen, hoofpaviljoen te kan om te keer en 'n strafskop af te dwing vir sy span. Interesting call from the captain over here, going to poles. It's a strategy that I haven't seen from Hawston. I think the wind is blowing from right to left. So Roland Swarts is going to have a light breeze in his sails. So he'll be looking at the top right of the post, looking for the kick there and looking for that ball to come back to the left. Ja nee, inderdaad, die windjie agter sy blaaie en ons kan dit sien. And I think coming from Hawston, he's used to the wind working in his favor because that wind coming down van die berge af, coming into his favor. So he knows how to work with this wind. Yeah, let's see what Roland Swarts does with this one. About 50 meters on the angle. He hits it really well. He does go to the right, but he just doesn't have the legs. It falls in the hands of Diego Julius, who gives it to Heinrich Isaacs on his outside. Ongelukkig. Just couldn't keep a hold of it there. Unforced error there for Roses United. It's going to be a scrum down deep in the territory of Roses for Hawston. Ja nee, ongelukkig 'n aanslaan daar.
Ons kyk net daar so, ja, en dis die eerste lemoenbreek wat gaan plaasvind. Ja, die eerste lemoenbreek wat gaan plek van die uitstekende inisiatief natuurlijk as dit so warm is. 'n lemoenbreekie, baie belangrik. Nou tydens die lemoenbreek gaan ons gou vinnig sien 'n paar jong manne en jong dames wat bietjie gaan hardloop. R250 op die spel, dis die Techie Town Dash. Ons het net 2 minute natuurlik vir die lemoenbreek. So hulle moet nou lekker vinnig werk. En Brendan, ek dink jy gaan sommer lekker nou commentating, so atletiek commentating doen. Ons doen rugby commentating, ons gaan so 'n bietjie atletiek commentating. Kyk, natuurlijk is dit soos jy sê 'n goeie inisiatief om dit in te bring, net om weer die afrigters weer terug te bring en nader te bring na die spelers toe en om net weer daai laaste finale krake wat daar miskien is in die beker, om dit net weer 'n bietjie reg te maak en te sê man, kom, ons is hier vir besigheid. So ja, ons gaan gereed maak, Rowan, vir die eerste dit lyk vir my is dit 'n 50 meter kompetisie wat hier gaan plaasvind. Yeah, the way these runners prepare themselves, it looks like they're going to run a whole marathon, taking off their shoes, taking off their socks. It definitely shows as a child when you do that, it's you putting on your racing shoes, you're preparing that souls for some speed, for some gas. Let's see what's going to happen over here. Some athletics coming down, take it down, let's see. Ja nee, hier kom hulle nou, dis die dametjie in die blou. Natuurlijk, jy kan sien die manier hoe sy hardloop. Running with a smile on the face, both of these contestants, well done. Putting on that gas, opening up those throttles and putting down the acceleration pedal and opening up. Well done by these contestants. Ja, is 'n paar groot manne, lyk my wat in die mansafdeling 'n bietjie gaan deelneem. Hamstrings, tuispierbeserings, bobeenbeserings. So die manne sal net 'n bietjie kyk daarna. Ja, manne net om buite voel. Laasweek by die Robertson en Roses game juis. Toe daai dametjie baie vinnig gehardloop. Maar sy het ongelukkige boutspier seer gemaak en hulle moes ys gebring het en alles so. Ek hoop die mense het at least lekker opgewarm vir die Techie Town Dash. Ja nee, dis hierdie van goedjies wat gebeur as jy nie reg opwarm en hier kom die manne nou. Oh! Hier kom die manne nou. Oh, hamstring! Hamstring! Net waarvan ek gepraat het. Oh, he's still keeping, well done! Hy weer nog steeds. Al het die hamstring gegaan, het hy nog altyd deurgekom. And the medics is running, the medics is walking on the field. James, you know what is the most lekker thing for me now? It was the crowd interaction while these people were running. That's not the youngest of guys, but what a run from the man from Hawston there. Ja nee, Winning in inderdaad. spectacular fashion. Inderdaad. Pragt stukkie hardloop daarso deur die man van Hawston. Ja nee, en ons is weer natuurlijk terug. Voer daar so, 'n skram wat basies plaasvind tussen die kwartlyn van Roses United en die 10-tree stoplyn. Yeah, second scrum of the game. I'm excited to see what the result is going to be. Steady scrum from both teams. Oh, what a shove from Roses United, putting some pressure, kicking through. En het Johnson, prachtige hoendervlerk aangee daar so. Teruggespeel na sy skramskakel Fortuin. Of nie, jammer Armstrong. Skeider van aanbeveel dat die bal uit is. Roses United was reg gewees om die bal aan te speel. Nog steeds Roses United wat vorentoe beweeg. Fortuin wat die bal uitbring in die hande. Hier kom hulle nou. Julius met 'n lang oorskiet aangee. Nou Van Wyk, Jaden Van Wyk, nog steeds Van Wyk wat vorentoe beweeg. Dis Roses United, hulle is in die gebied van Hawston. Uit na Fortuin in die hande van Solomons. Nog steeds Solomons. Solomons wat vorentoe beweeg. Fortuin, hy haal die bal uit in die hande. Oorskiet aangee. Ongelukkig, die bal val in niemand se hande. Maar dit is Ryan Presens wat kom regmaak. Nog steeds Roses. Osimentoor. Roses United nou. Lyk baie gevaarlik is op Brendan Fortuin. Ja nee, definitief. Lyn toe. You get the ball. Anne Julius wat baie goed doen om die bal vas te hou. Tackle!
Bal nog beskikbaar vir die Roos. Stadige bal nou. Fortuin. Aan die hande van Davids, die kaptein. Hulle kort vinnige bal in die diskant. Bal wat stadig gemaak word. Ja. Strafskop vir Hawston. Ja nee, en die skare wat saampraat. Die skare wat saampraat hier met daardie enetjie. Natuurlijk, Roses United wat al die kans gehad het. Die getalle definitief Rowan was aan die buitekant. Maar hulle het verkies om die bal stadig te maak. En een van Hawston se spelers kom in 'n takties gesproke en hy wen daardie teendryf, die omgekeerde besit en die strafskop behoort aan Hawston. Baie goed gedoen daar die Ryan Persens. Hy wys sy klasbal wat binne toe gespeel word Fortuin. Soms sy opsies op, klop een man. Hy het nog nommers aan sy buitekant uit vir Isaacs. Buitekant toe Persens. Mentor. Roses United wat nou lekker rugby speel. Bal wat uit kom Julies. Davids. Halve gaping. Ja, Hulle nee. kort vinnige bal. Julies. Weer diskant toe. Goed opgetel deur Gaswind. Bertram Gaswind. 'n meter wat van die lyn af. Sterk loop hy. Man wat net daar opgehou word. Ja, ongelukkig. Wow. Wow. Eens Brendan Hunter. Ongelukkig. Weer eens. Roses United wat nie genoeg gebruik maak van hulle kanse nie. Maar die skeieregter het iets opgetel, ons gaan teruggaan. Dit lyk vir my het voordeel gespeel. Ja, daar kom die strafskop. Voordeel wat gespeel was, dit lyk vir my een van Hawston se spelers wat 'n speler van Roses United met die sonne die bal geloop het. En onmiddellik die loskakel Ryan Julies wat nader kom. Dit lyk vir my hy gaan die bal uitjaag. Hy jaag hom omtrent so 5 meter uit van die doellyn af van Hawston. Nou ja, Rowan, dat ons kyk of dalk Roses dalk ook Rommel wil weer gaan kan opstuur, maar ongelukkig die lyn staan en nie na wense nie. En dis skeef ingegooi. Weer eens Roses United wat nie gebruik maak van sy kanse nie. Interesting decision from the captain going to the line. I think it was a good call. However, just the execution of the line out wasn't to their favor. But because they have the momentum, because they're coming over the advantage line, I think that was the correct call. However, let's rack up some points, keep the scoreboard going, because it was a better chance of a better kick. But let's see how the scrum is going to go. This is the third scrum of the game. At the moment, Roses has been putting pressure on Hawston, and I'm excited to see what the result is going to be over here. Ja nee, die bal word gevoer deur Hawston. Weer 'n sterk teenskram van Roses en onmiddellik 'n strafskop aan die kant van Roses United. En weer eens 'n bewys, Lucien, laat hierdie gedigte voorry van Roses weer eens hulle sout werd is daar in die midde van die skram. Ja nee, Roses United op die oomblik wat al die druk toepas op Hawston hierso. Die skare is agter hulle en die skare staan 100% agter hulle in hulle seile en hopelik sal dit die Roos oordraai so 5 meter van die lyn af met hierdie skram. Ja nee, net so. Ons kyk wat met hierdie skram gaan gebeur. Dis Fortuin die skramskaker Rowan wat die bal gaan voer. Interesting decision from the captain again, going for the scrum. That is your strength. And last week it was their downfall in the game, one of their bad points in the game. But it seems like they did their homework this week, during the week, and wonderfully. Great scrum from both the teams, keeping the scrum steady. Another penalty. Is this going to be a yellow card? Forcing that penalty from Hawston, forcing that unforced error, getting a man down, getting the man out of the game. Wonderful decision, brilliant decision from the captain. Yeah. We'll see. Is it going to be the Job coming off, or? Dit lyk vir my Edward Visser wat die veld verlaat. Unfortunately, the pressure is on in front. And I think last week that was the downfall as well for Hawston. The scrums was a bit unstable. Getting it's all about technique in the scrums. En weer eens, ek dink as Roses United met die momentum wat hulle nou behou, dink ek gaan hulle dalk nou weer hulle gaan definitief weer vir die scrum gaan. So dalk 'n strafdrie wat dalk 'n moontlikheid kan wees, sou hulle dalk weer 'n sterk scrum kan afforceer op Hawston.
Yes, I think that's a good decision because one of the main factors, one of the main players is off the field. The number 3, the man that needs to carry the scrum. So I think that is a brilliant decision from the captain over there, going for the scrum again. And let's see if there's going to come a penalty try from here. Ja, Man down in the scrum. Ja, nee, dit lyk vir my na die plaasvervanger voor hy wat nou sal moet opkom. Hier sal nou taktiese skuiwe moet geneem word van Hawston se kant af. So dalk een voorspeler of agterlynspeler wat dalk dan moet afkom. Want die Edward Fisher is al reeds in die strafhok vir daardie ongedisciplineerde spel. So dit lyk vir my na Nardi Groenewald wat die veld gaan betree. So ons kyk wat gaan gebeur nou. Groenewald hardloop met 'n geel kaartjie op die veld. Ek wonder vir wat is daai. Het lyk asof hy 'n geel kaartjie vir sy spanmaat gaan gee. Ja nee. Ons kyk wat gaan Groenewald maak, wat sy waarde hy kan bring. Ja, het lyk asof Frans wel geduld van die veld af kom naar die Groenewald. Hy het die laas week gespeel, hy's weer terug in die mix. So het gaan interessant wees om te sien wat naar die Groenewald na die partytjie toe gaan bring hier so vanmiddag op Pelican Park. Frans wel geduld. Hy gaan vir Fisher in die koelkassie kom join. Nie vir dieselfde rede as wat Fisher daar is nie. Geduld coming off. Phenomenal player last week as well, getting a player of the day award last week. Brilliant meters gained from the ruck, from the scrums, breaking through the line. Let's see how the scrum is going to come with a new player on the with a replacement tight head prop. Ja, ons kyk wat nou gaan gebeur. Dis Fortuin wat die bal gaan voer. Roses United op die voorvoet. Skei dit wat daar praat daar so. En weer eens 'n sterk skram. 'n massiewe skram weer in die skeieregter wat die voordeel speel. Daar gaan Fortuin. Ja, dis Fortuin, hy's hoor. Hy druk hom basies 3 meter aan die linkerkant van die linkerkant se reg ophaal. Wat 'n pracht 3 van 'n skramskakel en ons sien nie dit baie nie. So 'n suiwer 3 te sien van 'n skramskakel. Maar wat, dit is pragtig. Pragtige rugby op Pelican Park met die bekende bynaam as Vegkoppie. Ons kyk wat gaan Roses United maak. Dit is nog om 2 punte by te voeg om natuurlik die voorsprong te trek aan die kant van hulle. Well done by well done by Diego Julius, the center inside center scoring that try. But the combination between the Julius in the inside in the midfield, they are phenomenal today. Ja, pragtig. Dis 3 tussen die pale deur, verdere 2 punte wat bykom. Ja, 10 punte aan die kant van Roses United. Daar kom hy weer, Rowan. Ons kyk net daar so. Typiese skramskakelspel. Ons kyk hom weer. Daar gaan hy nou die fop aangee. Jou werklik waar, soos 'n typiese oud Jos van der Westhuizen, glip hy deur. En hy druk daar die 3 so omtrent so 3 meter links van die linkerkant se reg opval. Ja, Brendan, ek was klein bietjie skepties rondom die keuse om vir Percival Williams op die bank te hou en vir Elton Fortuin te staat, maar alle krediet aan afrigter Michael Abrams wat vir Elton staat en hy word beloon met hy besluit. Ja nee, definitief. Demas wat die bal opneem van Roses. Dis Fortuin, hy kyk rond weer eens. Hy gee die bal uit na die voorryman Adrianse. Sterk vorentoe. Nog steeds Roses. Fortuin wat rond kyk. Lyk my gaan weer vir die lugskop. Simona sê die Gary Owen weer eens op Oktober. Oktober kom die langlenige heel agter van Hawston. Nog steeds aan die kant van Hawston. Daar gaan die skramskakel van Hawston. Dis Dwight Armstrong. Hy gee nie aan van die plaasvervanger Nardi Groenewald. Akker Marvin Benjamin wat kom diens doen op skramskakel in die hande van Mohamed Diopio. Hy beweeg vorentoe nog steeds Hawston. Hulle is in die halfgebied van Roses United. Ongelukkig, die skeider wat aan sê dis agtertoe. Nog steeds in die kant van Hawston, Tyken Johnson wat vorentoe beweeg. Nardi Groenewald sê ek soek die bal. Groenewald, nog steeds Groenewald. Roses wat sukkel om teen die grond te kry. Weer uit Armstrong. So klein aangee. Dis Hawston. Die skeider wat sien. Hy sien van die kleinste vorentoe aangee daar so.
Hy dui aan dat dit 'n vorentoe aangee was. Twee forward pass. Maar wat 'n pragtige stukkie spel daar gewees deur Hawston. Maar ongelukkig vorentoe aangegee. The move was on, attacking the line. That's how we know October, taking on the line from the back, giving it off to his outside winger, and the synergy between the two, the gelling between the two is amazing. But just unfortunately, the pass was forward. He was phenomenal last week as well, attacking the line from the back. Brilliant. Kom ons geef mekaar die nodige spasie asseblief, asseblief. Boys. Ja nee. Lucien 'n baie interessante bynaam vir hierdie veld van Pelican Park. Vegkoppie. Crouch! My span het gespeel hierso saam met my span Youth natuurlik gedurende die jaar. Ons het hierso gespeel 2 keer teen Hillcrest en teen Roses natuurlik, die manne wat die veld deel. Sal interessant wees, ons moet een van die manne halftyd vra. Use it! Die legend. Use it! Kom ons het vegkoppie, maar goeie skram hierso deur Roses. Use it! Ja nee, vir een oomblik dink ek die speler van Hawston wat dit nou nie verstaan het nie. Die skeieregter het vir Roses gesê hulle moet die bal gebruik en die man wat losbreek en omkom en nou word daar 'n strafskop gespeel, maar nou nietemin die man in die middel die laaste sê. Ja natuurlik, die skeieregter, hy is in beheer van sake. He is the sole judge of time and of course play of the game. So as hy 'n besluit neem, jy kan nie nou nog kom dingetjies. Hy het sy besluit geneem, aanvaar die besluit. Hy gaan nie nou sy besluit omdraai nie. So ja, skeieregter in beheer van sake hierso. Yeah, but that's a vital role from the scrum, big scrum, forcing that players to come around and steal the ball while the ball is still inside of the scrum. Ja, die skeieregter aanbeveel is geen aanslaan nie. Die bal het van die voete afgekom, sterk vorentoe gedryf daarso deur Solomons. Weer eens 'n steekskoppie daarso. Dis die regtervleuel wat hom agterna sit. Van Wyk. Maar ongelukkig weer eens Lucien volgehoue druk aan die kant van Roses United. Wow, the pressure was so on that my earphones even fell off. I was so excited to see what's going to happen. My earphones flew almost into the crowd. Ja, weer eens Elton Fortuin, die skrimskakel. Taktiese besluitneming op die oomblik baie goed. Hy kan 'n hoë skop en hy kan die skop om die bal te laat rol. Rol maar beweging aan die gang nou hierso vir Roses United. Dit is by die stert. Jelson Davids wat hom maar so beheer. Use it now! Kan hulle gebruik maak van hierdie posisie nou. Is weer Fortuin. Gee die bal vir Julius wat die lyn hard aanvat. Goeie duikslag deur Swarts, weer Fortuin. Julius buite toe. Solomons. Die jongman wat gou na die lyn toe, hier kom 'n loopie. Oswin Mentor, hy's oor die lyn. En dis 'n 3. Wow. Look at this crowd. This crowd is going on. They're backing their team. Phenomenal try, phenomenal momentum. Brilliance. Wow. Roses came here to play. I told you guys earlier, they came with the focus on their faces here today was absolutely a game changer. Ja nee, inderdaad, jy kan dit sien Rowan, Lucien. Die manier hoe die manne die druk plaas op Hawston, dit is net fenomenaal. En wat 'n pragt 3 om terug te slaan weer eens. En weer eens Roses wat net die waarde wys. Hulle wil hierdie ene deurtrek, hulle wil hom wen. Hulle wil 'n posisie verstewig. Natuurlik in hierdie Sanlam Boland top 12 kompetisie. Dit is die loskakel. Ryan Zulis wat gaan aanlê paale toe om te kyk of hy die verder 2 punte kan byvoeg. Ja nee, dis tussen die paale deur. Die telling wat aanskuif na 17 punte. En daar is die kyk weer. Ja, Lucien, kyk net daar, die kyk weer eens daar so. Pragtige samespel deur Roses United. Daar kom hy nou uit. Pragtig gespeel. Kyk net daar.
Roses United val oor die lyn. James Solomons, well played today, gaining some meters, breaking some lines, bouncing off some players. Wow, that is a flanker. That is what you need from your flanker. You need that energy. You need that force coming hard and fast into the line to break the line. Brilliantly played. Baie goeie afskop deur Swarts. Solomons is weer onder die bal. Julius lyk asof hy wil skop, maar hy word goed onder druk gesit deur Gerber. Stadige bal hier so vir Fortuin. Hy gaan dit weer hoog in die lug opjaag. Nee, hy sien 'n bietjie spasie hier tussen Oktober en Jaden Fischer. Die bal wat op. Goed nagejaag. Deur Jaden van Wyk en Fransman. Fransman wat die druk toepas. Fransman wat sy lyn na die kantlyn, sy man na die kantlyn toe vat. Bal beskikbaar vir Hawston. Oktober gee vir Hunter. Dino Afrikaner en Oswald Mentor. Die twee groot manne ontmoet mekaar in die middel van die veld. Swarts. Lang aangee vir Benjamin. Benjamin stuur die bal na Johnson toe. Johnson vat sy man aan. Johnson klop een of twee manne. Op die aflyn nou. Hawston. Groot manne wat nou gevra word om die bal te draas. Mohamed Diop. Bal wat losspring. Is Hunter. Hunter sit sy skouer neer. Goeie duikslag op hom. Aan die ander kant sê hy Kleinsmit. Kleinsmit wat aggressief hardloop. Kontak wat nou baie harder raak. Hunter wat weer harder hardloop. Dis rugby. Ja, en hier die regterlyn waar Hunter aankom. Armstrong. Gee vir Swarts langer, gee vir Gerber. Benjamin. Benjamin deur die gaping. Marvin Benjamin. Gee die bal vir Johnson. Hawston. Hulle het net die ondersteuners daar nie. Bal wat oorgeneem is. Nee, nog steeds beskikbaar. Afrikaner. Oktober. Groenewald. Hawston wat nou die man 'n bietjie raak hardloop. Om die draai kom Afrikaner weer. Afrikaner. Hy soek ondersteuning. Is weer Armstrong, Groenewald. Armstrong, Kleinsmit. Kleinsmit. Wat agter die voordeellyn geduik word. Skeieregter. Sê daar was 'n klein aanslaan gewees. Dat kan druk wees wat gaan verlig word daar so by Roses United. Goeie aanvallende spel deur Hawston, maar hulle kan dit net nie afrond daar op die einde nie. Ja nee, ongelukkig die druk wat intree en volgehoue druk aan die kant van Roses United natuurlik op verdediging wat hulle wys dat daar is 'n muur van rooi truie en die blou trein kan net ongelukkig nie deurkom nie en 'n ongedwonge fout daarso aan die kant van Hawston en natuurlik hulle was in die gebied gewees, guldige geleentheid gewees om 'n 5-punter aan te teken, maar ongelukkig het die wyser besluit om aan die ander kant te swaai aan die kant van Roses met die aanslaan. Yeah, Brendan, yes, Lucian. We spoke about the breakdowns earlier before the game, and definitely it has been a battle, a major battle at the breakdowns. Ball has been stolen, counter-rucks, endless counter-rucks, applying pressure on the scrum half, and that is one of the examples is putting pressure on the scrum half, on the cleaner, forcing the scrum half to give that knock on, and you're playing now to your strength, a defensive scrum from Hawston, but an attacking scrum from Roses out of the half, and I'm excited to see, are they going to counter-attack, or is the scrum half going to kick with a tactical kick? Yeah, it's going to be interesting to see what Roses are going to do here. Rawan, obviously only 20 or what seconds left in the first half. So if I was them, I wouldn't want to kick up position away now and give Hawston another opportunity, especially with time over on the clock. You want to have that good advantage that they have at the moment. Go with that advantage into half-time and you'll come out in the second half even better. Ja nee, wyse woorde daar van my twee manne aan die Engelse span. Dis Roses United sterk skram en onmiddellik die skeieregter weer op sy vletjie en weer eens die waarde van Davids. As ek dit nie mis het hier, is dit die voormalige Boland voorhyman Lucien Davids. Ja, Elson Davids. Elson Davids, ja. Hy's 'n man wat al groot rugby gespeel het, Elson Davids. Ja. Hierdie keer, jy kan sien die passie daarso op Elson Davids na hy skram penalty gewen het. Hy wys met sy vuiste daar, hy trek sy arm styf. Ja nee. En
hy laat sy oppositienommers weet dat hy is hier so. Ryan Julius wat die lyn aanvat en die bal by die kantlyn uitjaag. En met dit manne gaan dit halftyd wees. Uitstekende eerste helfte gewees hier op Pelican Park. Ons gaan vandag weer 'n rustydbreek gaan. Julle paar goedjies wat nou tydens rustyd gaan gebeur. Maar ons is net nou weer terug met die tweede helfte van hierdie Sanlam Boland top 12 kragmeting. Is Roses United 17, Hawston op 7 punte. Who are we? We are the alarm at 4:30 a.m. We are practice before school and after work. We are fitness goals. We are goals. We are focused, balanced, relentless. We are real, and real sees real. We are you. Shot met my is die legend van Roses United. Saul Williams, the legend by Roses United. Ook maar 'n goeie aanker wanneer dit kom by commentating. So Saul het ook rugby gespeel hierso by die Roos. Saul op die oomblik, ons weet dit gaan goed met jou. Saul, maar op die oomblik Sanlam Boland top 12, wat maak jy sover van die kompetisie?
Ja, ek dink die tellbord sê alles. Ek dink Roses doen verbasend goed as jy in ag neem dat daar so baie beserings is by die Rooskamp, maar dit wys ou net weer eens hoe die groepstelsel werk. En ek dink die belangrikste ook is 'n afrigter soos 'n Michael Abrams, hoeveel waarde hy voeg tot die span en die eerlikheid van 'n afrigter om vir 'n speler te sê waar hy staan. Ek dink ek is regtig verbaas. Ek het gedink Hawston gaan met alles kom. Hulle kom met alles, maar die jong span, ek dink dis 'n goeie manier vir Roses om hulle diepte te toets. Ja, hulle diepte word regtig getoets vandag en die jong manne wat regtig hulle self laat wys. Was dit nog altyd so by die Roos dat wanneer een nou uitkom, is daar altyd 'n next ou om sy plek vol te staan? Ja nee, so spreekwoordelik sê hulle die een se dood is die ander se brood of die een se brood andersom. Maar ja, die jongspan doen goed veral in die middelveld. Ek dink die Hugo het nou 'n kans gekry op 12 op binnensenter aangesien Xavier Zafta of Xavier Mitchell liewer hy en Mark Andries, hulle is gewoonlik in die middelveld en die Hugo klop vir hoe lank al in die deur. Hy kry nou die geleentheid en hy kombineer goed daar in die middelveld met Fransman, Jaden Fransman. So ek dink ek voorspel net goeie goed vir Roses en hulle het absoluut die wen nodig. Dis immers tuis. Jy moet jou tuiswedstryde wen. Illusion verlede week het hulle naalskraap verloor teen 'n Robertson span, maar alle krediet aan Robertson van verlede week. Maar ek is seker die Roos behoort die ene te wen. Sal, jy het nou al gesien hoe die Roos opgaan. Jy het al seker gesien 'n paar dubs vang. Wat maak jy van die huidige squad hierso by die Roos? Ja, ek dink daar is baie gesonde kompetisie in die groep soos ek sê en vir my is belangrik man hoe jy die spelers bestuur. Jy moet eerlik wees saam met die spelers. Hulle weet presies waar hulle staan. Hulle het presies geweet wanneer hulle kansse kom en hier kry hulle nou die geleentheid. So ek sien dit as 'n geleentheid vir die spelers wat in die groep gekom het of wat in die 23-tal gekom het. Ja, Sal, laaste vraag, telling op die oomblik 17-7 in die guns van die Roos. Wat sê wat gaan die uittelling in hierdie kragmetings wees? Ek dink Roos gaan wegstap met 5 punte wat belangrik gaan wees vir ons. Dis immers ons laaste tuiswedstryd, so dis nie onderhandelbaar die 5 punte. Sy Sal Williams, legende hierso by Roses United. Dankie vir jou tyd, Shalyn. Sterkte vorentoe. Dan gaan ons uit vinnig die fan with a confidence hierso by Roses United. Net vinnig aan julle voorstel, Antie se naam. Hi, ek is Sandra Andrews, ek is van Wellington, Roses, goeie supporter en ek is trots om hier vanmiddag te kan wees, Lucien. Regtig, die boys verbaas vir my, want ek het so gekyk na die twee spanne het mekaar opgeweeg en regtig, hulle verbaas vir my en ek is super trots. Ja, Sandra, ons kan sê, as jy die spanlys gesien het en jy sien al die beserings en jy sien die nuwe ouens wat inkom, hulle doen regtig baie goed op die oomblik. In die halftime, hulle is nou in die kleedkamer, as jy nou in die kleedkamer moes gestaan het, wat sou jou boodskap aan die boys gewees het daarso? Definitief boys, gaan voort daarmee met julle nou met besigheid, want ek dink op hierdie stadium is ons meer honger vir die wen as wat Hawston is. Ons het die wen meer nodig. En soos jy nog gesê het van ons beserings, ons het baie beserings, maar hulle het gewys wat steek in hulle. Hulle wys op die oomblik regtig wat in hulle steek. Sanlam, jou boodskap nou aan die Roses familie hier buite. Jy is die Sanlam fan with confidence van Roses se kant af. So wat is jou boodskap aan die ondersteuners hierso? Asseblief, alle ondersteuning het ons nou regtig nodig, Roses, al die supporters. Ek dink nog ekstra bietjie sal vir hulle hy so kon sê die cool deur die kerk, daai sal vir hulle dit bring. Ek dink so. Ek is confident. Daai was Antie Sandra, baie dankie. Sandra gaan wegstap met ek dink 'n 750 of 1000 rand. Ons gaan net moet seker maak. Trots geword deur Sanlam. Baie dankie vir jou tyd hierso by die halftime chat. En sterkte vir die Rose verder in hierdie wedstryd. Ons is net weer terug met die tweede helfte van hierdie kragmeting. Is Sanlam Boland top 12 aksie op die oomblik. Roses United wat voorloop teen alle verwagtinge teen Hawston 17 punte teen 7. Ons is net nou weer terug. Welcome to the game of life. At kickoff, it's 0-0. What you do next decides the result. Make a good decision, you're ahead. Make a mistake, you're chasing.
You need a good plan and a great team behind you. Live a life of confidence, today and every day. Julle is op die oomblik 17-7 agter. Wat gaan julle moet doen om terug te fight in die game? Ons sal net die bomen kry en dan in die regte area te speel. En doen net die bal om meer fase op sit en execute wel as hulle na 2 toe kom. Dankie Brendan Hunter, kaptein van Hawston. Dankie vir hy vanaand gechat. Ja, en ons is weer terug lewendig regstreeks. Dis Roses United wat gaan gereed maak om die bal af te skop. Dit lyk vir my na Ryan Zulis, die loskakel met die bal in die hand. Skeieregter wat die laaste tekens hier gee. En Zulis wat hom hoog jaag in die lugruim van Wellington. In die hande van Oktober, die heel agter wat kom werk soek. Bal aan Hawston se kant. Die skramskakel wat hom uitgee in die hande van die kaptein Brendan Hunter. Sterk loopie vorentoe. Dwight Armstrong wat rondkyk. Lyk vir my gaan vir die lugskop. Maar ongelukkig die bal wat 'n bietjie gly van sy voet af. En opgeneem deur Bertram Geswoon. Uitkom die bal. Dis Roses, Julius. Nog steeds, dis Roses. Ongelukkig. Rotsvaste verdediging daar van die kant van Hawston. Kleinsmit van Hawston wat goed doen daar so. Hawston wat vorentoe beweeg, nog steeds die bal retention Hawston se kant. Skramskakel Dwight Armstrong maar nader kom die bal uitgee. Gee die bal uit in die hande van Edward Visser. In die hande van Roland Swart. In die hande van Oktober die heel agter. Hy word opgehou deur 2 spelers van Roses United. Armstrong wat weer nader kom. Dis die 8ste man vraat so geduld. Waarom skramskakel lyf hou daar so. Gerber word teruggedra deur die spelers van Roses. Hier kom Roses met 'n teenaanval in die hande van Fortuin. Na die linkervleuel, dat Zayden. Nog steeds, dat Zulis. Zulis kom binne toe. Hy is omtrent so 3 meter van die kanlyn af. Nog steeds Roses op die voorvoet, Fortuin. In die hande van Presens. Die skare wat Luidkeel saamgesels hier in die agterkant. Strafskoppoging, skepskoppoging jammer. Maar ongelukkig is skeieregter wat weer terug gaan na die strafskop. En Fortuin wat vinnig speel. In die hande van Zulis, nog steeds Zulis. Hy is omtrent 'n meter van die doellyn af. Dis Presens wat kom werk soek. Daar gaan Roses nog steeds. Dis Geswoon wat die bal opneem. Nog steeds Roses United, hulle is omtrent 3 meter van die doellyn af van Hawston. In die hande van Jay Demas. Nog steeds Roses. Oorskiet aangee. Nog steeds Roses, nog steeds beweeg hulle vorentoe. Skeieregter wat nog steeds voordeel speel. In die hande, pragtig teruggespeel. Kleinsmit, die verdediging van Hawston wat hou. Maar die skeieregter wat terugkom. Hy gaan die strafskop gee aan die kant van Roses United. Volgehoue druk van Roses. Maar die verdediging van die manne in blou wat hou. Luister, opwindende rugby wat op die oomblik gespeel word. Die manne wat mekaar ruk en pluk. Ryan Persens wat nou kyk of hy oor die lyn kan gaan. Hy verloor net die bal vorentoe. Verloor hy daar, maar
Ja nee, Dis Lucian. 'n 3 vir Roses United. Lucian, Kyk het my. wat is daar deur Dis 'n Lucian? 3 vir Roses United. Ons Dit gaan is- op die weer kyk, moet kyk. Het gelyk asof die bal vorentoe verloor was, maar dit lyk die skeieregter sê die bal was gerip. Wat beteken hulle kan die bal verder speel en aan die einde van die dag is dit Bertram Gaswin, die man op die skerm wat die 3 daar so gedruk het. Fantastiese 3 vir Roses United. Ja, Lucian, jy moet my net reg help daar so. Is dit Gaswind of Geswind? Sê maar Gaswin. Jy weet ons het 'n kaptein in ons geleedere wat ook daardie van en hy's al die para van die Noord-Kaap, kaptein Geswind. So ja nee, ons speel hom maar so. Die loskakel van Roses wat gaan aan lê paal toe. Ietwat van 'n sagte drieetjie Lucian. Aan die kant van Roses. Ja, kyk, dit was volgehoue druk gewees wat toegepas was deur die Roos. En aan die einde van die dag was hulle beloon daarvoor. Ryan Julius, Hy sit in die paal deur. as hy tussen die pale deur. En dit lyk asof Ryan Julius iets seer gemaak het. Dit gaan Ryan Julius en David Gerber is nou heeltyd aan mekaar gewees in die agtergrond van die spel. Jy kan sien daar so toe dit lyk asof Ryan nou seer gekry het daar. Ja. Toe kom David net oor en tik hom 'n bietjie. Kan sien die manne is ernstig en dit lyk asof Hawston nog het gebruik maak van 'n bomsquad hierso. Ja, nee. 'n Hele paar manne wat op die veld kom, daardie Groenewald wat op die veld gaan verskyn. Christo Arendse en Dylan Maree. Almal manne wat nou op die veld gaan verskyn en dit lyk asof die afrigter 'n paar vars bene op die veld wil bring en ekstra krag. Ja nee, definitief. Rowan, jy was laasweek daar. Het hulle enige impak gehad die bomsquad soos ons sal ken? Yeah, they had some vital changes last week, and I think the front three was a bit under pressure last week. However, they maintained the steadiness in the scrums. They kept Eagles on the game in the scrums in the second half. And well done from the bomb squad. Let's see how the bomb squad is going to pan out now today. Groot verandering aan die kant van Roses United. Ook Damian Engeltou is op die veld. Hy maak sy terugkeer na Club Rugby toe na 'n lang besering. Bal nou beskikbaar vir Roses United. Elton Fortuin wat al heel middag baie goeie skoppe in die lug omskop. Hy gaan kyk vir nog 'n skop hierso hierdie keer. 'n Kruisskop af. Hy gaan gras vind. Dit word goed nagejaag en dit gaan 'n lyn staan wees vir Hawston. Het amper gelyk asof Tygan Johnson hy bal geraak het daar. Lucian, now we see why the coach made that decision of changing the scrum off for the tactical kicking. His kicking has been so phenomenal today that whenever he kicks, he challenges the opponents in his kicks. He puts it either behind the heads or he puts it in front of them where the ball is swerving in the air. Phenomenal kicking from the scrum off from Rose's side. Brilliantly played. Line out for Hawston. A new hooker on the field for Hawston. Easy going to get the line out to Gerber. The ball to Gerber. Brilliantly thrown. Ja, Gerber wat daar so meeding vir die bal. Bal nou in die hande van Johnson. Johnson bly lekker sterk op sy bene. Dryf in die kontak. Probeer vir Gerber in die spel inbring. Skeieregter sê bal is agtertoe. Armstrong, Swarts. Ja, goeie druk toegepas deur Solomons op François Geduld. En die bal nog steeds beskikbaar hierso vir Hawston. Is weer Armstrong. Hy speel vir Swarts. Is weer Johnson, groot duikslag deur Solomons, die jong nommer 6 wat groot duikslag op die vandag uitoefen. Nou nommer 11 vir Jaden Fisher. Bal weer beskikbaar, Maria. Wat 'n paar manne saam met hom dra. Armstrong, Swarts van die lyn aan. Hy kom tot op die 10 meter stippellyn. Weer terug Armstrong. Agteruit Maria. Hy het vir Hunter aan sy buitekant besluit om kontak te vat. Armstrong. Hy speel van Nardi Groenewald wat vir Solomons ontmoet wat op die oomblik 'n paar sou speel vir Roses United. As weer Armstrong. Hy speel vir Christo Arendse. Bal beskikbaar. Brendan Hunter deur 'n halwe gaping. Hy kry vir Katen Kali aan sy buitekant. Bal beskikbaar Armstrong, Swarts wil hê.
Kleinsmit moet vir 'n skerp kom wat hy doen. Kleinsmit hardloop sterk. Jack Kleinsmit, hy gaan aan die pad gaan. Kort voor die lyn geduik. Pragtige duikslag wat uitgeoefen is. Dis kant toe. Is Fischer. Fischer is oor die lyn. Hy bring vir Hawston terug in hierdie wedstryd. Is die linkervleuel Jaden Fischer. Ja nee, wat 'n pragt drie daar so deur die aan die kant van Hawston. Volgehoue druk, pragtige samespel. En op die einde van die dag, Gorowan het die damwal soos die manne sal sê, het hy gebreek aan die kant van die rooi truie en die manne met die blou, hulle gaan oor. Johnson, wat 'n pragt drie, 'n krag drie wat hy druk daar aan die linkerkant se hoek en ons gaan kyk of Roland Swarts die nodige 2 punte kan byvoeg. En natuurlik Hawston toon net daar die karakter weer eens. Hulle wys net, ons gaan nie opgee nie. Ons kom, want ons is hier om die saak reg te maak. Ons wil hier weg gaan sonder punte nie. Ons wil hier punte saamneem Hawston toe. Well done from Hawston. This is the Hawston that I know. Playing in the DNA, playing in the favor, putting up some phases, handling of the ball, brilliance. Swarts is taking his kick. Is it going to be over? Ryan Swarts takes it. And it's over! In the middle, center pin. Wat 'n goeie skop daar so deur Swarts. Pragtig skopie om deur die paal daar so en onmiddellik die telling weer aanskuif. Ja, Rowan, ons kyk net weer daar so. Daar gaan die kyk weer nou. Pragtig geneemde Kleinsmit. Hy gaan op. Hy word omtrent so 3 meter voor die doellyn getackle of geduik daar so deur een van die spelers van Roses en daar kom die bal weer uit. Pragtig. En daar gaan hulle oor. Wat 'n 3 deur Johnson. En interessant om te sien. Lucien, Rowan, ons het nog nie baie gesien van Johnson in die eerste helfte nie, maar onmiddellik die moment toe Hawston die bal kry en 'n deur kan vat deur die hande tot by hulle linkervleuel. Toe kan ons regtig sien wat 'n merkwaardige krag en waarde hy kan toedien tot die span. Ek dink hy het mekaar gemaak, Brendan Jaden Fischer. Yes. AK Nandolo. Yes. The big winner. Lekker sterk. Damien Engeldou begin sake weer eens vir Roses United skop op sy teenoorgestelde nommer Swarts. Swarts gee vir François geduld. Geduld wat kontak opsoek. Armstrong. Maria wat plat getrek word weer Armstrong. Het lyk asof Hawston bietjie rugby wil speel. Swarts het 'n klein steekskopie deur, goeie posisionering. Daarso deur Jaden van Wyk. Bal beskikbaar vir Roses, goeie posisie op die veld. Fortuin, Davids, Adriaanse maak kontak en sy bal word gerip. Maar en is 'n strafskop aan Hawston hierso. Op die 10 meter stippellyn geleentheid om in 'n goeie posisie op die veld te kom hierso. Ja nee, natuurlik. En weer eens Rowan, die druk weer eens wat Hawston toepas daar. Strafskop aan die kant van Hawston en dit lyk na Swarts wat die kantlyn gaan opsoek. Hy jaag hom suurlik uit hier reg voor die paviljoen, hoofpaviljoen se kant. Dis op die 10 meter merk en hulle het die gunstige posisie vir die lyn staan in die gebied van Roses United. En stadig maar seker kom hierdie span van Hawston. Hulle wys dit weer eens, hulle brood, hulle sout wat hulle werd is, daar van die seewater af. Die soutwatermanne en hulle kom wys hierso. Ja, hy sout pomp nou binne in hulle bene, ja, nee. binne hulle die mussels en dit kom sterk deur. Ja nee. Hy roof is ook. Bal wat ingegooi word deur Maria is Brennan Hunter wat die bal bewerkstellig hierso vir Hawston. Dit kom nou uit. Die sterk loop hy. Die bomsquad wat hulle impak wil maak in hierdie wedstryd. Armstrong. Roland Swarts. Binne toe aangee vir Peterson. En dit lyk ook asof Ryan Persens met 'n besering van die veld afkom. Hoe duikslag uitgeoefen daar so deur die kaptein Davids. Bal nou beskikbaar vir Shelley. Ja, en onmiddellik die skeieregter was die vletjie strafskop daar wat toegeken word aan die kant van Hawston. Ongedisciplineerde spel af van Roses se kant af. Hoog gevat hier reg voor die hoofpaviljoen se kant. Ja, die skeieregter wat net verduidelik daarso aan David se kaptein wat nou die kapteinsband oorgeneem het. En dit lyk vir my na 'n geel kaart. Ja. Alson Davids, voormalige voorryman van Boland en ook 'n draai of 2 met die valke gemaak. Hy word die geel kaart gewys daar om so rukkie in die koelkas te gaan rus.
Ja. Strafskop. Bal wordt uitgejaagd. Recht voor uw hoofdpaviljoen se kant. Interessant om te zien, Rowan. Laat Brendan Visser nou die ingooiwerk by die lyn staan doen. Hunter. Die kaptein. Ja, jammer, Brendan Hunter wat nou die ingooiwerk doen. Leading the pack. Leading his team by the line-out. Prachtig geneem daar zo. Gerber wat komt werk zoek. Brendan nog vorentoe. Beweging wat sterk die mannen. Ja nee, daar is Zoutwater wat nou definitief deurkom, Rowan. Arms, bene, squeeze met die droevis. Ja, sy. Ja nee, dis Hawston. Hy kom uit in die hande van Swarts. Teruggespoel na Kleinsmit. Sterk loop hy. Hy loop hom vas aan. En een van die spelers van Roses. Nardi Groenewald neem die bal op. Maar ongelukkig Nardi word teruggedraad deur twee rooi treispelers. Ongelukkig gaan hulle van hulle voete af. En 'n strafskop in 'n gunstige posisie. Die skramskakel plaas 'n van 'n skramskakel. Robert Andries wat nader hardloop, opgeneem deur die 6 flank. Neville Petersen. Weer eens Hunter. Nog steeds hierdie kaptein speel 'n bar so vandag. Nog steeds die bal aan die kant van Hawston. Robert Andries wat rondkyk. Hy speel hom terug na Groenewald, naar die Groenewald onmiddellik inpak maak en daar gaan François. Wat 'n 3. Wat 'n 3. Omtrent so 3 meter aan die linkerkant van die linkerkant se regoppaal. Druk hy daar die 3 Lucien. François geduld. Hy sal oor die lyn vir Hawston. Aangehoude toegepaste gedruk wat aan die einde van die dag vrug te dra. En is Hawston wat weer binne afstand is van die Roos. En is niemand anders as François geduld. Die man wat al heel jaar vir sy span op Barca speel. Heel jaar vir sy span in die mix bly. En hy word beloon met 'n 3 hierso op vegkoppie. Wow, the character is phenomenal of this Hawston team. It seems like the experience is coming in now. They laaste asem, die sout wat na the sodium that is coming to the muscles, kicking in. Vanaand gaan hy sodium uittrek, dan gaan die muscles uit. But we'll see, beautiful kick from Ronaldo Swarts. Ja, Ronald Swarts vir die bal uit tussen die pale deurgejaag, Rowan. Maar ons gaan dit weer deurgaan deur die kyk weer. Wat 'n pragt drie daar so deur die agste man. Kyk net daar so, volgehoue druk, François geduld. Hy gaan oor, hy druk hom oor. Moet die regterkant se arm reik hy uit en hy druk die 3. Pragtig gespeel daar so. Jy was skielik 3 punte die verskil in hierdie wedstryd. En is Robert Andries wat vir sy kaptein die bal gee. Is Hunter Swarts. Jaag die bal op die voet, bal wat hier so die bal in die kommentaar ook hier toe kom. Goeie vang deur Hjalten Fortuin hier so net vlak onder ons. Maar uitstekende spel op die oomblik hier so, 3 punte die verskil tussen Hawston en Roses United. Hierdie wedstryd gaan verseker tot aan die einde gespeel word. Daarvan kan ons verseker wees. Beide spanne kan nie bekostig eintlik om hier so te verloor. Hy wil nie verloor nie. Natuurlik met die kort kompetisie. As ons kyk na die huidige tellings by die ander wedstryde wat tans gespeel word, op die oomblik daling 14. Robertson Town staan op 20, 6 punte die verskil daar. En dan Safkol wat voorloop, daarso teen Young Hamiltons 24 punte teenoor 10. Daarso op die Grabouw Sportsgronde. Ja, afgeneem daar so, maar ongelukkig is skeidregter van Aandui, dis skeef ingegooi. Daar gee die skeidregter duidelik die teken deur. So ja, die skram behoort aan Hawston. Manne wat daar so by mekaar kom, Hawston wat verkies, hulle wil weer die lyn staan het. En hulle het nog heel dag goed gedoen in die lyn staan. Ek meen Rowan ou soos Gerber, hy vat sy bal. Ja. Natuurlik. Ander Victor Matfield en Bakkies Botha en uitstekend. Hy is baie uitstekend in die lyn staan. Die bal gaan weer op hom. Het lyk asof dit agter gaan gegooi word. Ja, man, interessant hier so Brendan Hunter wat ingooi by die lyn staan. Het is 8 toe sê die skeieregter. Vorentoe gedra, weer 'n sterk loopie deur Chad Kleinsmit. Ja, Lucien en moet sê Kleinsmit is nou besig om daardie centerpaar van Roses United hoofbrekings te gee daar in die midveld. Ja, bal wat nou weer beskikbaar is vir Hawston. Hulle speel met
man oor. Hulle speel teen 14 man natuurlik op die oomblik. As hulle hierdie bal kan wyd kry, Aspasia aan die buitekant. Bal wat weer eens met die voorspelers gehou word. Weer diskant toe deur Andries. Stadige bal nou hierso vir Hawston. Besluit om te kyk of hulle dalk iewers momentum kan oopbreek. Stadige bal. Dis weer Shelly wat daar aan hardloop. Diskant toe gespeel die Andries Groenewald vinnig aan langs die kantlyn af. Hunter wat weer eens 'n bars loop hier hardloop. Hulle en die bal wat omgekeer is aan die hande van Jacobs. Hy gee lang aangee vir Fortuin wat die steekskopie deursit vir Isaacs om te jaag. Maar die kantlyn wat die wedloop wen. Yet again, we spoke about the scrum half. Brilliant kicking. His kicking game is on form. His territorial game was on form. But yet, let's take it back to the rip. Beautiful defense of Roses there. Patience on the ball, forcing the rip, getting the ball, and he saw it wasn't out wide. The game wasn't out wide. Kick it there. Let's put pressure. But now the concern is Roses going to win this line out? Because Gerber has been a monster in the lineouts today. Ja, en dit lyk asof Elton Fortuin, die skrimskakel wat homself baie goed van sy taak gekwyt het. Hy's op die grond. Gus van Oktober, heel agter van Hawston. Het lyk asof hy ook met krampe sukkel, maar nietemin Percival Williams, die ervare Percival Williams, 'n man wat al 'n Curriebeeker ervaring het in sy sakkie. Hy is op die veld. Elton Fortuin, het lyk asof hy gaan verder speel in hierdie wedstryd hê. Baie goed van sy taak homself gekwyt hierso, maar Percival Williams is op die veld. Het gaan 'n lyn staan wees hierso vir Hawston in hulle eie gebied, in hulle eie 22. Brandon Hunter, hy het al voorheen hakker gespeel. Brandon Hunter, hy was in die Boland Cavaliers squad destyds toe hy nog 'n jong man was hy in die squad as 'n youngster, as 'n hakker, en hy gaan nou weer terug na sy roots toe, na die wortels toe. Ja nee, daar wat hy gebore was. Hy gaan nou ingooi so by die lyn staan. David Gerber wat weer eens goed doen in die lug. Bal wat uitkom, Swarts gee vir Peterson wat sy kop neersit. Bal wat uitkom deur Swarts. Hunter soek kontak op Hunter. Goeie tackle weer eens op Kelly. Swarts skop die bal veld af. Wat gaan 'n geleentheid wees om 'n teenaanval te loods hier soos Isaacs. Gee dit vir Jacobs. Jacobs besluit om rigting te verander. Adrian Jacobs, die ervare Adrian Jacobs. Hy moet binne bly. Gerber wat sterk inklim. Kontak wat nou harder raak. Williams lang aangee wat Diamas wat dit goed van die skoenveters af optel. As weer Williams. Dis kan toe vir Gaswind bly sterk op sy bene. Williams in die hande van Fortuin. Doen goed Fortuin. As weer Williams. Engeldou wat met krag vir die bal. Damien Engeldou. Albegaping vir Damien Engeldou. Doen goed. Williams. Ossie Mentor. Wat weer eens sy hare loopie insit. As weer Williams. Gee die bal vir Demas. Soms sy opsies op. Maar hy word geduik. As weer Williams. Stadige bal. Diego Julius. Wat 'n sterk loopie insit. Roses, geduldige opbouspel hier, die skare wat agter hulle inklim. Williams vra die manne om weer te line is Demas. Hy het goeie aansluiting met Engeldou. 3 punte. Dat lyk regs verby. Ja nee, hy stoot hom regs verby, Lucian. Ongelukkig. Die druk wat hulle toepas, maar ongelukkig. Engeldou wat besluit, ek gaan 'n skepskop vat en hy druk hom regs verby. Unfortunately, that drop kick just went right all the way to Mpumalanga. But well played by Roses. Patience on the ball, showing some character, coming. They were on the back foot for a few minutes, coming, standing up, showing we're not going to give up. We're not going to show. We're not going to back down. With 14 men on the field, with some injuries, we're not going to back down. But Gerber for me today was an outstanding player.
making some big hits, making some big runs. Lineouts won, brilliant player. And last week as well, he made some impactful runs. Ja nee, die manne wat so 'n vinnige lemoenbreekie gevat. Wie net so iets wat strategies gebreek. Net daar om die laaste finale woordjies en goed net deur te gee. Maar ja nee Rowan, dis soos jy sê daar so. Ons gaan net so vinnig onderhoud of 2 voer in die lemoenbreek. Met die Boland kaptein Lucien wat daar op hand is. Ons gaan sommer net vandag oor die game chat. Ja. Draai maar sommer daarna hy kameras toe. Okay, met my by die lemoenbreek, niemand anders as Boland Cavalier kaptein Thalo Maas. Thalo op die oomblik 'n warme wedstryd wat hier buite gespeel word. Ja, nee, verseker Lucien, is 'n titaniese stryd. Ek dink Hawston is nie vir nie log leaders en ons het niks minder verwag nie. Opwindende laaste 20 minute wat wag. Ja, Thalo, wat gaan julle moet doen om hierdie ene deur te trek? Kyk, ons moet in die regte areas van die veld kom. Ek dink wanneer ons in die regte areas speel, is hulle baie onder druk. So dit is verseker een van die planne om te skop tot in die regte gebied en dan die hele tyd vir hulle onder druk te hou. Ja, Thalo, julle het nou begin oefen in die Cavalierskamp, maar wat maak jy van die Sanlam Boland top 12 tot dusver? Ek dink die Sanlam Boland top 12 is 'n baba op hierdie stadium en hy's groot gebore. So ek dink die volgende paar jaar gaan hy net vlam vat en hy gaan net nog groter en groter word. En namens die Cavaliere baie dankie aan Sanlam vir die inisiatief om te invest in die Boland top 12. Ja, daar het julle die kaptein van die Cavaliers, Thalo Maas. Hy is in die Rooskamp. Dankie Thalo vir jou tyd. Ek wil net vinnig gou hierso ook gesels. Die man sit op die oomblik. Hy is in die sinbin. Ja, son ongelukkig nou met die geel kaart laaste 20 minute. Hy gaan nou weer terug opgaan. Wat gaan sy bring as hy nou terug op die veld gaan? Ek weet as hy maklik is, Lucien is gaan nou hard energie gevat. Laaste 20 minute punte is naby mekaar. Maar kom ons hou die dissipline en ons gaan net harder werk. Ja, son jou boodskap as hy nou weer terug op die veld gaan aan die boys. Ek dink ons moet net kalm bly en net doen wat ons vir ons werk. Ja, hy is Hawston Davids kaptein van Roses United. Hy sit nog in die koelkas. Hy gaan nou weer terug op die veld gaan. Ons is nou weer terug met die laaste 20 minute van hierdie wedstryd. Ja nee, ons is weer lewendig terug. Strafskop aan die kant van Hawston. Lyk my hulle gaan die kanlyn opsoek. Nee, jammer, dit was 'n skepskop poging geweest daar so deur Engeldou. Maar hy het hom ongelukkig regs op hy gedruk en die 22 skop behoort dan nou aan die kant van Hawston. Ja nee, Gerber natuurlik, Rowan speel 'n barsou. Hy laat my dink aan die oud Johnny Treitsman wat daardie jare vir WP in die Stormers gespeel het en ook 'n draai gemaak het by Boland. Maar nou ja, dis Roses, Julius wat die bal het. Julius beweeg vorentoe, sterk breek daar so. Hy hardloop aan die verdediging en sy regstreekse opponent Roland Swarts. Percival Williams, ervare skramskakel. Man wat ook vir Boland gespeel het, Karibeker rugby. Nog steeds, daar gaan Roses. Die man se dorings is nog nie stomp nie. Nog steeds Roses Williams, hy kyk rond, nog steeds Williams in die hande van Davids. Weer Williams. Klein spot gaan 'n bietjie hoog, maar ja nee. Die manne wil nou wys. Skeidregte gou sake find op. Die skramskak, linkervleuel van Wyk wat nader kom. Uitgespeel in die hande van Solomons. Weer eens. Dat is Mentor. Mentor wat vorentoe beweeg. Percival Williams. Damien Engeldou. Lang gee vir Fortuin. Roses United nou in baie goeie plekke op die veld. Is weer Williams. Engeldou. In die hande van Demas. Op baie Demas nie vandag die bal gedra nie. Vir Roses United. Weer Williams. Om die draai. Lang gee vir Isaacs. Vinnig aan die Fransman. En vir Jacobs aan sy buitekant. Adrian Jacobs kry sy hand weg. Het gaan het 3 wees. Is Jaden Fransman. Is Roses United. Wat die 3 druk. Kan dat die deurbreekspel wees hier in hierdie wedstryd. Ja nee, weer eens. Is net 'n bewys Lucien. Die man se dorings is nog nie stompie. So daardie dorings steek seer. En weer eens Roses wat onmiddellik terugslaan.
met 'n pracht 3. Wat 'n 3 daar so aan die kant van Roses United. Dat lijkt voor mij als het Jayden van Wyk wat daar oorgehardloop het. Ja, nee, natuurlijk. Prachtig gespeeld daar zo aan die kant van Roses United. Lijkt mij die Lamoene het gewerkt met die Lamoenbreek. Die Lamoene het sterk gekomen met die vitamin C. En die Lamoene het die sout weggetrek van die Hawston span af. Maar nietemin, die Hawston span is uitstekend. Hulle was uitstekend. But well done to Roses. Coming on, taking on the ball, momentum, having their 30,000 men in the crowd, motivating them to come on. The side of Hawston, the spectators of Hawston is not giving up the fight. It is an amazing atmosphere. Feel this packed. People standing on their bakkies, on the canopies of their bakkies, watching this game, jumping on their cars, exciting rugby. Then it is Hawston, then it is the Roses. Beautiful kick, unfortunately just to the left. Ja, die skop wat ja oorgaan deur Engeldownie. Die telling wat dan nou aanskuif. As ons kyk na die weer, kyk Percy Williams wat die hele tyd vrae gevra het vanaf hy opgekom het. Isaacs vinnige hande deur Fransman, Krywe Jacobs aan sy buitekant. Die goeie ding wat Fransman hier doen, hy bly in ondersteuning en hy doen pragtig daarso om aan te kom en af te rond. Ons mentor kom ook van die veld af, die skare wat opstaan en vir ons mentor aan 'n klap gee. Hy het sy diens gedoen op die veld. Byron Matthews en Chandler Davids wat ook nou hulle verskyning op die veld gemaak het. Goed gevat deur Solomons wat al heel wedstryd te Barsou speel. Hy het verseker sy hand opgesteek vir Sanlam player with confidence. Sy Demas homself het ook sy hand opgesteek hierso. Vandag is weer Williams sit die bal op die linkervoet. Werk hierso. Hy het nie sy 22 gewees hè. En die werk daar gedoen deur Robert Andries. Dalk 'n bietjie druk wat nou toeneem op die Hawston spelers. Ja nee, definitief. Roses United wat onmiddellik weer terugslaan en net wys die ervaring wat hulle deurkom en die ervaring wat ingekoop word in die span van hulle. So ja, die rooi truie is nog nie klaar nie, definitief hier op Pelican Park. Bal wat in gegooi word. Is dit Matthews? Dis oorgevat deur Gerber aan die lyn kom Jayden Fisher wat sy skouer neersit. Hawston gaan nou moet rugby speel in die hande van Maria. Hy draai die bal vorentoe vir Hawston. Dis weer Andres. Manne wat nou baie naby aan die rak speel. Iemand se tok wat sommer ver weggegooi word. Swarts van die lyn aan Swarts. Ja, Swarts wat moedig probeer. Soek aansluiting. Dis weer die bal wat uitkom. Hunter buite van Fisher. Hy moet binne bly. Goed gedoen deur die vleuel. Baie belangrik vir 'n vleuel om binne die spel te bly. Het lyk net so asof Robert Andries sy aangee na die linkerkant toe wat hy moet omdraai op die oomblik. Ja. Jy kan kyk hoe hy heeltyd moet omdraai. Dis wat hy eintlik wil sien van 'n skrimskakelie. Dis net so daar. Dis is so hierdie keer gee hy die aangee lyk skoon. Hy gee dit vir Swarts. Swarts wat die lyn aanvat is weer Andres. Bal wat uitkom na die groene wald. Die verdediging van Solomons wat weer eens sterk is. Is die jong man wat regtig 'n titaniese stryd het vir Roses United vandag. James Solomons. Yes, the boot, 10 forward. Is weer Andres. Op die oomblik Hawston wat net die momentum kan genereer. En hy bal lyk asof hy omgekeer is daar op die grond. Pragtig gedoen maar nee sê die skeieregter. Strafskop. Is Diego Julius wat vir hy bal aangegaan het. Maar die skeieregter wat sê onwettig hy bal uitgetrek. We spoke about the breakdowns and yet again it's been proven. People are quick at the breakdowns. These players are quick at the breakdowns for the jackal, for the steal. And it's been phenomenal here today. The breakdowns. You need to be quick at your rucks. You need to be quick at the fringes because you don't want to lose the ball. You don't want to lose the momentum. Ja nee, inderdaad. Nessie daar sê Rowan. Ons kyk wat gaan Roland Swarts maak hier en hy gaan die kanlyn opsoek. Pragtig jaag hierdie bal uit. In die kwartgebied van Roses United. Reg voor die hoofpaviljoen se kant. Die skare nou daar aan die agterkant, die Hawston support wat al die pad gereis het tot hierso. Hulle soek punte nou hierso. Brandon Hunter, die kaptein wat nader stap om die bal in te gooi by die lyn staan. Gerber versekerde opsie hierso
gaan dalk kyk vir 'n rolmaalbeweging Gerber wat in die middel toe skuif. Bal is daar, François geduld. Hy kan dalk 'n hoofvat wees. Philander wat aanspeel is weer Hunter wat om die draai kom. Roses wat goed meeding op die grond. Bal wat na Marie toe kom. Skare wat op hulle voete is, hulle dink daar was dalk obstruksie. There's the ball. Die manne wat optel en dryf met die bene. No, leave it. Hawston nou hierso, 'n paar meter van die lyn af. Net go. Wat sê die skeieregter? Dit lyk vir my Is 'n daar strafskop vir Roses United. volgehou gedruk daar, so maar ongelukkig. Hawston wat net nie kan toepas nie. En ja, daar hoor hulle dit. Die skeieregter het gesê dit is 'n nekrol, soos hulle in die manne sal sê in Engels. Die strafskop behoort aan Roses United. En manne, kan julle dit gehoor? Darling aan die ander wedstryde wat tans op is. Darling vat die voortou teen Robertson. Hulle loop tans voor 24 punte teenoor 23 en dit lyk asof Safco hulle spiere bietjie strek daarso teen Young Hamiltons. Hulle loop voor 29 punte teenoor 10. Ja nee, wat 'n titaniese stryd. Dit gaan oor wie gaan die top span wees in daardie kompetisie natuurlik in die B-afdeling. So ja nee, soos jy sê Lucien, Safco wat hulle beskiere styf maak daar so teen Young Hamiltons. En dan ook 'n skok dan soos ek sê, tans Robertson wat agterloop. 23 punte vir hulle en 24 aan die kant van Darling. Maar nou ja, ons is terug hierso by die wedstryd Roses United en Hawston. Wat 'n wedstryd. Natuurlik aan beide spanne. Spanne wat alles gee. Okay. Ek sal nog eens waardeer. Roses United wat natuurlik hulle laaste tuiswedstryd speel voor hulle tuiskare. En natuurlik sal hulle wil seker maak. Natuurlik sal hulle wil seker maak. Dit lyk vir my na Brian Matthews wat ook nou die veld betree. Plaasvervanger aan die kant van Roses United. Skeieregter nog steeds. Dis kan jy dra daar so met die manne van Roses United win. Time is on now. Brendan, this game is so intense that the spectators are all standing from both Hawston and from Safco. They are in anticipation on what is going to happen, what is next, what is the calls going to be, what decisions are being made on this field. They are in anticipation, and you can see with some calls they are not satisfied, but they're backing their team. Ja nee, inderdaad. Volgehoue ondersteuning aan beide kante. Is Gerber going to win this ball yet again? He's been phenomenal in the lines, in the line out. I want to say line staande in English. Ja nee, ons kyk, dis Roses van die bal ingooi. Pragtig afgeneem daar die Roses United. Heinrich Robertson. Sterk gespeel in die hande van Brian Matthews. Williams, hy sien spasie. Dis Hawston se manne wat moet omdraai. Maar die doellyn wat gaan wen. En dit lyk vir my daar so asof Gus van Oktober sukkel. Ja, nee, hy sukkel definitief. Dit lyk vir my na die lyk my na sy regterkant se bobeenspier Lucien wat 'n bietjie styf trek daar so. Nummer 12. Call hom asseblief. Wow. That kick from the replacement scrum off. Well done. It seems like they've been practicing this day in, day out on the practice field. Kicking their territorial games, getting the ball behind the opposition because they know when Hawston attacks, they attack hard and well. Pragtige skop daar deur Lawrence Swart ingewag deur die 11 van Roses United aan die G6. Hy neem die bal op. Dis nog steeds Roses United. Hulle beweeg vorentoe aan die hande van Jaden van Wyk. Pragtige speel daar. Percival Williams hy word geplaas daar so. Die spelers van Hawston. Dit is nog steeds Roses United wat vorentoe gaan. Ja, bal beskikbaar nou vir Roses United. Manne wat lekker sterk inklim met die bene. Williams wat die spel stadig maak. Gee vir Byron Matthews. Matthews wat die skouer neersit. Is weer Williams. En die ander van Chandler Davids. Goed ingeklim. Daar so deur Dylan Maria.
en hy wen die strafskop vir Hawston. Wedstryd nog even by nie. Gerber, David Gerber, vat kontak, hy het ook 'n paar sou gespeel vir Hawston vandag. Dis kant toe, onderskep deur Tymie Regeldou, sit 'n steekskop die deur, Isaacs, goed opgepik, deur die linkervleuel. Roses United, goeie posisie op die rugbyveld. Skeieregter Wielander sê dis 'n strafskop aan Hawston. Hierdie keer het hulle geleentheid om die bal veld af te skop. Pragtige druk as 'n omgekeerde besit aan die kant van Hawston. Dis François Geduld, die agste man met die bal in die hand. Hy gee hom daar vir sy generaal Roland Swart. Ons kyk waar hy die bal gaan uitjaag. En heel werklik waar Hawston wat ontsnap het daar so met daardie enetjie. Pragtig word die bal uitgejaag. Die lyn staan behoort aan Hawston natuurlik. Hawston wat nog nie moet opgee nie. Dieselfde aan Roses se kant. Roses natuurlik voor. Maar net so 5 minute se speeltyd nog oor in hierdie wedstryd. 8 punte die verskil. Roses United teen alle verwagtinge wys hulle klas hierso vandag. En dit lyk asof die skeieregter Wielander sy kuite met diepheid moet laat spreid, lyk asof hy ook 'n warme wedstryd beleef het hierso vanmiddag. Ja nee, natuurlik Rowan, die skeieregter sy kuite wat 'n bietjie skuif trek daarso. Maar nou ja, wat anders beter as 'n bietjie diepheid om hom net daar so 'n bietjie te spuit. En om weer reg te kry. Maar nou ja, die skare van Roses United wat luidkeel saamgesels. Kyk net daar, wat 'n pragtige gesig is dit nie vir Boland Sanlam top 12 rugby. Pragtig som Roses United se mense saam daar so die skare. Brendan Hunter met die bal in die hand. Nog steeds François Geduld wat bietjie mediese hulp kry daar so Lucien. Ja, die skare wat manne, die skare sing lekker saam op die oomblik. Ou Roses, we love you. Hulle is die beste in die Boland. Hunter wat agtergooi by die lyn staan. François Geduld, hy speel ook al heel wedstryd 'n paar sou vir Hawston. Bal beskikbaar vir Andries. Is weer Kelly wat daar die bal dra. Weer Andries. Swarts, Kleinsmit. Lang aangee. Deur die afgaping is Ronaldo Isaacs. Ronaldo Isaacs wat die bal net daar vorentoe verloor. En is omkeer besit. Is Isaacs. Hy's gevaarlik op 'n teenaanval. Skop die bal agterin. Werk vir die kaptein Hunter om te doen. Hunter. Bal wat rondop. Is moeilik. Goed teruggewerk. Daar so deur Tegan Johnson. Hawston op hulle eie lyn. Roses United se skare. Wat voel hulle het hierdie ene? Hulle is bang vas agter hulle span nou. Ja, nog steeds Hawston wat nog nie moet opgee nie. Naar die Groenewald, hy dra die bal op. Is nog steeds die druk van die rooi truie. Roses United. Ons kyk wat gaan Hawston maak met die enetjie. Miskien dalk 'n strafskop wat hulle wil afdwing. Maar nog steeds die bal aan die kant van Hawston. Hy word uitgegee na Swarts. Swarts jaag die bal af. Die geleentheid wees om 'n teenaanval dalk te loods. Nee, Diego Julius wat besluit. Kom ons bedaar dinge manne, kom ons maak dit 'n bietjie stadig. Ons loop met 8 punte voor hierso in hierdie wedstryd. As net 'n paar minute nog oor om te speel in hierdie kragmeting. Kom ons hou die dinge rustig. Ja nee Lucien, dis net so hier daar sê. Hou dit rustig. Ons is met 8 punte voor. Hawston, strengs gesproke Rowan, hulle moet 2 keer punte aanteken om hierdie wedstryd deur te trek. So die balretensie basies moet net bly aan die kant van die rooi truie. Dan kan hulle hierdie wedstryd gemaklik deurtrek. Maar nou ja, die plaasse vangerrakker, Matthews wat gaan reed maak om die bal in te gooi. Ons kyk of Gerber hom gaan afneem, Rowan. Almost. Skram aan die kant van Rose, jammer, in Hawston. Aanslaan daar so deur een van die spelers van Roses United. Gerber dink hy bal is 'n stukkie soutvis wat hy kan eet. Net om die mossels 'n bietjie krag te gee. Ja, en vir een oomblik het ons almal saam gedink dat die dorings van Roses United is dalk 'n bietjie stomp, maar weer eens hy dorings wat skerp gemaak was en natuurlik die manne wat nou weer terugslaan
en net wys laat die doring steek seer. Ja, nee. Hy dorings is sterk. En is 'n Manora blik. Ja nee, die bal in die hand van die plaasvervanger skramskakel van Hawston, Robert Andries, hy gaan die bal voor. Tyd wat stadig maar seker, Lucien besig is om uit te loop. Ja, die uurglas wat besig is om leeg te loop hierso. 2 minute, minder as 2 minute is speeltyd. Ons skeieregter speel voordeel vir Hawston weer Kleinsmit wat lekker sterk hardloop. Andries, hy omdraai doen en pas ding Andries, die skrimskakel. Ja, dit vir my voorkom of hy nie kan regs aangee nie. Dis nie wat jy wil sien van jou skrimskakel. Ja nee, definitief. Maar wat uitkom Swarts. Swarts wat die lyn aanvat. Andries, ons weet hy gaan hierdie kant toe wil speel. Speel vir Groenewald. Groenewald wat lekker sterk met die bene dryf. Andries, hierdie keer pas hy die bal mooi. Ja, nog steeds Hawston wat die bal opneem. Ja, bal van Swarts. Swarts sit 'n klein steekskop hier. Maar weet hy man James Solomons wat daar is. James Solomons man op die oomblik. Definitief 'n man wat sy hand opgesteek het as die speler met selfvertroue hier. Sommer as 'n strafskop vir Hawston. Die wedstryd in Grabouw is iets van die verlede. Safkol oorwinnaars oor Young Hamiltons 29 punte teenoor 10 en die wedstryd daarin Darling wat weer eens 'n draai gevat het. Darling wat nou weer agterloop 24 punte teenoor 30. Robertson wat weer die voortou geneem het. Ja, en basies met 8 minute soos ek sien met speeltyd wat nog oorbly daarso. Maar nou ja, die bal is uitgeskop. Hawston. Line is the middle. Safkol's performance thus far in this Boland, Sanlam Boland top 12 has been excellent, has been phenomenal. I don't know what that coach is doing, but their performance is on a level. Coach Brendan Klute doing excellent work there in Grabouw with Safkol. Last opportunities now here for Hawston. Ball comes out. Swarts can ask to carry the ball in the middle of the field. This time it's Heinrich Robertson. Brendan Hunter wat daar teruggedra word deur die rooi truie. Ja, die Roos verdediging was absoluut fantasties vandag gewees. Ek dink dis wat vir hulle hierdie wedstryd gewen het. Die rotsvaste verdediging van die Roos. Bal wat uitkom, Robertson gee vir Gerber. Gerber wat stewige kontak ontmoet. Die doring in die snoek. Weer Swarts. Gee die bal vir Marie. Op ons horlosie is aan nie meer tyd oor. Dit beteken Roses United teen alle verwagtinge het hierdie ene deurgetrek hierso. Ja, nog steeds Hawston wat moedig probeer, Lucien. Ja, naar die Groenewald hierdie keer. Wat sy kop in die kontak indruk. Stay onside, my team. Bal wat as kant toe kom. Oktober. Roses United se skare wat nou lekker vandag saam sing. En die bal wat daar by die kantlyn uit is. En dis die einde van die wedstryd. Roses United is oorwinnaars oor Hawston skrik vir niks. Hierso op Pelican Park. Hulle is oorwinnaars 29 punte teenoor 21. Absoluut 'n fenominale wedstryd. Die skare wat dit absoluut baie geniet hierso. Great wedstryd gewees manne. Ja nee, Lucien soos ek vroeër gesê het, vroeër in ons onderhoude, die volgehoue druk, die ervaring wat gaan deurkom en dit is die verhoog waar hierdie manne opspeel, die Sanlam Boland top 12 kompetisie. Elke ou is daar en elke span, hy wil natuurlik die knoop deurraak en op hierdie verhoog natuurlik, hy kan enige kant toe swaai. Natuurlik, Hawston ingekom as die gunsteling, maar ongelukkig het Roses weer eens gewys, die doring is nog skerp genoeg en hy kan seersteek. Natuurlik, wel gedaan aan die kant, aan die rooi bontes. Roses United, hulle trek hom deur, maar jammer aan die kant van Hawston en jou werklik waarhouwen. Hawston gaan huis toe met geen punte. Wow. This game has been phenomenal. Excellent work from Roses United. Actually from both teams. Showing us why Sanlam Boland top 12 is one of the best leagues here in South Africa. But well done to Roses. Well done to their team. The spectators backing them. Giving them an amazing push in that last minutes of the game. Giving them that energy.
definitely an amazing game, definitely. The spectators are enjoying themselves with the music going out here. The camera ladies, they are enjoying themselves with the fans as well, with the spectators. Brilliant atmosphere here in Wellington. Brilliant, brilliant, brilliant. Die dorings is skerp gemaak, maar 'n snoek kan nie skerp gemaak word nie. Die doring het regtig die snoek gesny vandag. Hy het hom gevlek. But well done to Roses. Brilliant play, kept to the game plan, kept to the DNA of rugby, their style of rugby, and executed well in their plan, putting Hawston under pressure. But yet again, the front rowers of Hawston, when they came up, they dominated up front. They took up ball, putting some pressure at the fringes on Hawston, on Roses, causing some under pressure, causing some knock-ons, causing some penalties. But unfortunately, the better team won here today. Ja, nee, Rowan, goed geanalyseer daar so. Maar nou ja, daar moet 'n wenner wees. En ongelukkig het Hawston dit nou nie gemaak nie. Roses het die knoop deurgehak. Hier op Pelican Park, wel bekend as Vegkoppie. Nou ja, kykers, ons gaan julle groet hier vanaf Pelican Park. Hier die kommentaarhokkie uit. En ons gaan net terugskakel na die kantlyn toe waar Lucien die player of confidence en die players of players aan beide kante net daar so die toekennings gaan oorhandig en ook die onderhoude sal voer aan beide die wenkaptein as ook die verlorende kaptein. Halleluja en welkom terug by die aksie. So ons is by die postmatch proceedings hierso op Pelican Park waar Roses United as oorwinnaars uit die stryd teen Hawston getree het, 29 punte teenoor 21. Ons wil dankie sê vir ons borgers wat dit moontlik gemaak het om nou 'n paar toekennings te kan uitgee. Natuurlik Sanlam, Santam, Tekitown, Vuma en Ambro. Ons eerste toekenning gaan aan die Tekitown Play of the Game. Natuurlik eerste vir die reisende span. Dit is niemand anders as Brandon Hunter. Okay, Brandon Hunter is hier nie. Brandon gesels gehad so. Elton, die play of the game vir Roses United was gewees. Elton Fortuin met hy taktiese skoppe gewees
wat 'n wedstryd het hy nie beleef vir Elton. Elton, daar was dalk 'n bietjie spekulasie geweest hoekom jy staat Percy op die bench, maar jy het regtig 'n baie goeie wedstryd gespeel. Wel dan enige boodskap van jou kant af. Ek wil net sê dankie vir al die supporters wat uitgekom het wat ons so goed support het. Ek dink dat die een baie brood nodig gehad. En wel dan die boys ook word vandag net opgedaag. So Ja. dankie. Hy kry R500. Voucher trots geborg deur Tekkie Town en Rowan Bowers gaan dit aan hom toeken. Net direk lekker staan vir 'n foto guys. En dan is dit die play of the game van aan die kant van Hawston, niemand anders as hulle kaptein Brendan Hunter. Brendan, ek gaan nou weer saam met jou gesels, maar jy moet net eers staan vir 'n foto saam met die Tekkie Town. Voucher. Alright Brendan, ons kan sommer gou chat. Brendan ook die verloor kaptein vandag hier gewees, manne het oor die 100 kilos gereis van Hawston af om vandag hier so op wegkoppie te kom speel. Brendan, awesome wedstryd gewees. Hoe voel jy op die oomblik? Baie teleurstellend op die oomblik. Ek weet dat moet altyd wenner wees. Word genoeg kans gehad om die game te beklim. Maar die laaste iets het die Roses weer deurgekom om te wys hy kampioenspan wat hulle is vir hulle op hulle tuisveld. Ek moet sê geluk aan hulle en well done. Wat is jou boodskap nou aan julle boys? Ek bedoel, ek kon sien daar was fight, maar julle het ook sonder 'n paar manne gesit spandeer, het jy vandag gespeel nie, plaatjies het jy vandag gespeel nie. Wat is jou boodskap nou aan die boys gewees? Soos gesê het, om hierdie kompetisie te wen, moet jy groep sterk wees. Daar gaan injuries kom en die manne wat inkom moet step up. Ongelukkig was 'n ander manne vandag hier nie, maar dat is rugby. We staan die manne moet step up, dat skiel hier kom in die top 12 groep is. Maar weer eens geluk aan Roses. Boodskap aan die skare, julle het 'n awesome traveling crowd hier vandag gehad, Brendan. Absoluut fantasties. Hulle sal ook teleurgesteld wees, maar julle is verseker nog in die kompetisie in. Ja, dis verseker. Ons moet net regroup nou. Alles Dinsdag by die veld, foto regmaak en net weer terugkom, harder terugkom. Want dan kom die kompetisie nog nie klaar nie, as nog 2 games oor. Alles nog te play for. Brendan Hunter, kaptein van Hawston, en sowel as die play of the game van die reisende span. Ons gaan dan aanbeweeg na die play, natuurlik the player with confidence toe. Dit is die Sanlam player with confidence. Die speler wat uitgestaan het vandag op hierdie rugbyveld. Hy kry 'n borg, hy kry 'n prys of 'n voucher van R2000. Trots geborg deur Sanlam, waarvoor ons baie dankie sê. Dit is niemand anders as Roses United se James Solomons. James, speler van die kragmeting, speler met confidence. James, jy het vandag soos 'n man gespeel wat al jare sy ervaring het. Jy het gesê jy gaan vertrou op die Here om saam met jou te gesels terwyl jy nou hierso moet sê. Jy het gespeel soos 'n man buite jouself vandag. Waarna toe ken jy toe? Ek dink die game was baie 'n bietjie tough, maar ons man het deurgedruk en die Here het ons deurgedraai en hy's al vir ons op veld vat. Sal ons altyd pray en worship en alles hy om vir ons krag te gee. Maar dit is my eerste jaar en ek leer baie op oefenveld en dan kom ek saterdag om my beste te gee is al. Ja, ons kon sien dat hy het jou beste gegee in die game. As ons die tackle count moet gaan doen, hoeveel tackles hy gemaak het in die game, dink ek ons gaan rondom die 20 trek. Amper so Pieter Steef de 2 performance gewees in hierdie wedstryd. Maar ja, wat maak jy nou met hy 2 klippe? Ja, ek weet regtig jong. Ek dink ek het hom gebruik as ek hom regtig nodig het. Ek gaat om een kant zitten en dan ga ik hem gebruiken. Want ik kom redelijk nodig het. En ik vertrouw op jullie altijd. Hij zal mij leiden. Hij zal voor ons allemaal leiden. Ja. Hy sal ons verseker lê. 'n Boodskap aan die jong manne, hier's klomp jong manne wat hier so staan en hulle kyk op na julle manne wat hier op die veld elke week in en week uit julle liggame op die spel sit. Wat is jou boodskap aan die support, jou mense by die huis, supporters wat uitgekom het en die jong manne wat ook hier so staan? Ek wil net vir die supporters baie dankie sê. Die jong manne, ek dink sodra jy begin verstaan kry, moet jy alles vir die Here gee en die Here sal jou lei. Ek eerlikwaar, die Here sal jou lei. Elke jong mens, as jy begin verstaan kry, jong ouderdom, dien die Here, vat die Here vas, die Here sal jou lei. Awesome, James Solomons. Lekker om te sien die manne gee so vir die Here die eer. Sterkte en voorspoed vir jou met jou loopbaan vorentoe my maat. Ons kan definitief goeie dinge van jou verwag my maat. Baie dankie. Geniet jou R2000. Ons het nou nie 'n bord hier, die borde sal weer dinges gemaak word, maar jy net kan staan vir 'n foto my maat.
Alright. James, well done. James Solomons, speler met selfvertroue hierso in hierdie wedstryd. Ons gaan nog een interview doen, dan gaan ek vir Rowan Bowers en vir Brandon Moses kry, wenkaptein van Roses United, Elson Davids. Elson, ek en sy het gesels so 20 minute oor in die wedstryd, het ons 'n vinnige chat gehad. Jy het terug op die veld gegaan en julle manne het dit deurgetrek. Ja, Lucian, dat was nie maklik nie. Maar ons het composure gebly, ons het geweet wat ons wou doen en ons het geweet wat ons uit die game het bevat. Want die game was baie belangrik vir ons en ons het dit deurgetrek. Ja, julle het hom verseker deurgetrek, Elson. Julle is nou weer terug in die mix, terug in die contest. Baie mense het julle seker afgeskryf voor die game. Ek bedoel al die manne wat uit is, al die manne wat beseer is, maar dat hy sien net weer eens die diepte wat in die rooskamp steek. Ja, ons het ons self gesê, ons is reg teen die muur, maar ons weet hoe om met die situasie uit te kom. Ja, ons het 'n paar beserings, maar ons het self gesê, ons het almal nodig in die groep. En dat het nou uitgewys dat die manne kan step up. En well done aan die boys, man. Ja, Elson, julle speel volgende week teen Saldanha. Al twee spanne nou is nou must win. Daar's nou 2 games oor. Saldanha het vir Eagles in 97 gegee. So in Van Reinsdorp. Wat is die boodskap nou en hoe lyk die voorbereiding nou vir die week wat voorlê? Ja, ons weet Saldanha gaan nie maklik wees in Saldanha nie. Maar ja, ons gaan vir ons repair, hoe ons vir hulle wil aanvat. Maar ons gaan voorberei en ons gaan die game na hulle toe vat. Boodskappe aan die support voor sy vir ons wil laat. Ja, sonder die mense weet ek nie wat sal ons doen nie. Naweek na naweek lig hulle ons en dit sien dit op en ek sê net dankie aan die Roses supporters, ons waardeer dit met volle reg. Elson Davids, wenkaptein van Roses United. Manne speel volgende week teen Saldanha. Dan wil ek net hierso afsluit. Ek wil net my manne se laaste indrukke kry. Maar lyk dit die manne wil gesels. Die ouens het regtig baie goed gedoen agter die mikrofoon vandag. Niemand anders as Brandon Moses en Rowan Bowers. Manne kan een man kan aan die kant staan. Ek wil net die manne se laaste indrukke kry. En natuurlik ons gaan nou incheck by die post-match proceedings. Ons weet dat Safcol het vir Young Hamiltons gewen. Robertson Town op die oomblik voor haar in daling. Ek dink daar's 'n minuut of wat se speeltyd oor. But James, your guys' last take on this match? Ja nee, definitief Lucian, wat 'n wedstryd en natuurlik kon jy gesien het die volgehoue druk van Roses se kant af, soos die manne sal sê, die rooi manne. Hulle het goeie rugby opgedis, maar ons moet ook nie vergeet, Hawston natuurlik self het ook gekom daar van die Hermanus se kant af om te kan wys dat hulle is hier vir besigheid, maar ongelukkig het soos die manne sê die dobbelsteen geval aan die kant van Roses en natuurlik soos die manne sê, die doring is natuurlik nie stomp van Roses nie, die doring steek seer. Ja, die doring het verseker seer gesteek hier so vanmiddag. Mr. Bowers, you've been traveling with this Hawston side. They just couldn't pull it through here today. Yeah, unfortunately they couldn't pull it through. But if you look at home ground advantage plays a massive role, a massive factor in every game, in every sport actually. Home ground, because you know how it feels, you know the atmosphere, you feel more comfortable, you feel more at home when it's home ground advantage. But well done to Hawston. They played a phenomenal game last week and they showed us yet again today why they playing in the Sanlam Boland top 12. They were phenomenal, showing some character, coming back in the second half, coming back but not giving up. But kudos to Roses United. Fantastic game. They stuck to their game plan, the DNA of rugby, and they executed well. Awesome. Thank you to these gentlemen. Please join us now for the post-match game day rap show. Dat gaat nou rechtstreeks hier so begin. So sê baie dankie vir een en elk wat ingetune het. Ons gaan uitteken hier so en ons gaan stryd aan die game day rap show en gaan rechtstreeks hier van Pelican Park af. Baie dankie vir julle, baie dankie vir die borge weer eens Sanlam, Santam, Woema, Teketown en Ambro. Ons teken uit die Roses United oorwinnaars oor natuurlik Hawston 29 punte teenoor 21. Ons sien julle net nou.